Hartlike goeiemôre aan elke broer en suster in die Here Jesus Christus. Ek groet julle in die naam bo alle name ons broer en koning, ons verlosser en saligmaker, ons rolmodel koning Jesus Christus. Ons prys hom vir hierdie pragtige dag en ek dank die Here ook vir die absolute voorreg om ook sy woord te kan spreek om 'n instrument vir hom te kan wees. My gebed vir oggend wat ek ook vir die Here gevra dat die Here wá hoër my mond sal sit, my tong sal knoop, my gedagtes sal verhelder en laat ek net so spreek wat natuurlik van die Vader af kom en ja, ek dat God die Here sy seuns en dogters op aarde sal verheerlik deur die, die krag van die Heilige Gees wat binne ons lewe, maar ook dat ons die Here sal verheerlik deur ons geloof en gehoorsaamheid in die woord. Die woord sê, wat help dit? Ons noem hom Here, Here en ons gehoorsaam nie sy woord nie. My liewe broers en susters, ek groet julle vanoggend onder baie baie snaakse eh uh, eh uh, omstandighede wat ons onself bevind. Baie van ons Uh, is in arke ingegaan. Ons het in on ons eie arke ingegaan. Die deur is agter ons toe vir die vir, vir 21 dae en 'n uh, party van ons is alleen, party van ons is uh, gesinne, families wat saam is. Maar om om vandag mooi te sit en te luister, wil ek vandag vir julle vra dat julle regtig vir julle 'n lekker koerant of 'n koffie of wat ook al bymekaar sal sal sit en uh, naby sal sit, julle Bybel sal nader trek en net die selfone sal afsit en regtig hierdie geleentheid geleentheid vandag sal gebruik om te luister wat die Here weer eens op my hart kom plaas en weet jy wat um, ons almal is in ons eie arke op die oomblik toegesluit en ons het nog steeds se keus om te kan omdraai en ons lewensregte kan maak waar baie van die mense wat met die tye van Noag dToe uh, hy begin die, die ark gebou het, het baie mense bespotting van hom gemaak. Hulle het hom joumoelik uitgelag en 'n grap van hom gemaak. En weet jy wat? Die Here, die Here agter hom toe maak in die ark toe die water begin val, kan jy jouself net indink Wat het deur daai mense se gedagtes gegaan hoe meer en meer die water geval het en ek wil vandag vir julle sê dat hoe langer ons in hierdie tydperk in ons eie arke toegesluit is moet ons begin vra vra en terugbeweeg tekenbord toe en weet in daai mense se gevalle met die tyd van Noag was daar nie omdraai kans nie daai mense het hulle lewens verloor Vandag het ons die geleentheid om terug te draai, genade te kan ontvang en ons lewens weer terug te kry op koers waar die Here ons natuurlik graag wil hê. En dit is baie belangrik dat ons sal begin ons ons verhouding met die Here baie baie ernstig vat. Weet julle wat? Die aard die aarde is geruk, die wêreld is geruk en ehm um, weet kyk hoe gaan mense aan en dit gaan maar oor 'n virus wat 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 die wêreld op sy kneek kom sit het en kyk hoe spartel mense, kyk hoe hardloop die mense om um voorberei voorberei te probeer wees maar ek wil jy ek wil regtig hê jy moet vandag na jouself kyk en net vir die Here dankie sê dat Jesus Christus kon net soal teruggekom het en as jou lewe nie reg was nie kan jy jouself ingedink het waar jy jouself op die oomblik bevind het en dit is hoe so vinnig omstandighede vir ons almal kan verander. En ek wil regtig vandag vir julle almal uitnooi om regtig kalm en rustig te raak. Selffone af te sit, lekker koppie koffie by mekaar te maak, kry vir jou lekker stukkie beskuit of kry vir jou koekie of wat jy ook al en sit regtig lekker terug en luister wat dit die Here op my hart kom sê. Ek sê dit altyd dat jy te godsdienstige reg om van my te verskil definitief ek leer altyd vir die mense om nie na my te luister nie maar om dit wat ek sê na die tafel wat ek op die tafel sit te gaan toets in jou Bybelkamer wat jy met God praat moet jy met die Here kan staaf en bevestig dat dit wat vandag uit my mond uit gaan kom of dit wel van die Here af kan of dit wel van die Here af kom my liewe broer suster jy kan nie net Nou enige persoon het sit en luister en dit aanvaar nie want as ek van daar af vir jou sê spring in die vuur gaan jy die vuur spring gij vir my sê nee koerte gaan dit nie doen nie maar ongelukkig is daar baie baie mense wat ander mense mislei en wat wat nie geroep is deur die Here nie en as daai mense sê spring of doen suits word dit klatterige stafie word ookie getoets met die stem van God en die stem van God is kritiek en baie belangrik anders te gaan jy my liewe broer en suster nie weet wat rondom jou aangaan wat in hierdie wêreld tans aangaan ek vandag vir julle sê dat ek maak nie hierdie voice note om om op hierdie video ek maak dit nie om vandag vir julle te sê waar kom hierdie waar kom hierdie virus vandaan nie ons gesels vandag oor die koronavirüs kies tog maar ek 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 kan ek het nie hierdie video gemaak om vandag vir julle te sê kom dit van die Here af of kom het, of dit aanvalle van Satan af nie. Ek wil graag vandag hê dat dit wat die Here op my hart kom sit het, dat julle self 1+1 by mekaar sit en ook self hierdie tydperk sal gebruik van afsondering om nader aan God te begin beweeg en selfondersoek te doen en in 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 terug te beweeg na die tekenbord. Toe. Dit is verskriklik, verskriklik belangrik. Wat ek wel vandag vir julle wil sê, dis hart en duidelik dat die wêreld Die wêreld is geruk my liewe broers en susters. Of sal ek sê die hokke is geskit? Uh mense weet nie wat het hulle getref in hierdie laaste paar dae nie. Jy weet, daar is geen werk, uh, geen kerk, uh geen rugby, uh geen konserte, geen uit eet, geen jol of kuiers nie, geen shoppie malls nie, geen politieke uh, uh uh hoe kan ek sê uh um geleenthede nie geen betogings nie, geen opstande nie, geen geen unions nie. Jy sien my lieve broer en suster, ons mense het so gewoond geraak aan die wêreld dat ons half geskok as ons weet nie wat om met onsself te maak nie, maar omdat ons so in hierdie gejaagde lewe in getrek is en laat ons so deel van die wêreld geraak het en dit het 'n absolute skok geword om net stil te sit en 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 te besef hoe was ons in die wêreld ingetrek en ons gaan vandag ook kyk wat die Here ook op my hart gelê het uh, om vandag te gesels. Jy weet, deur alles wat tans gebeur rondom ons in die land en in die wêreld is dit ook 'n goeie ding want vir 'n slag kan ons luister en ophou praat en rondjaag. Dit dit is wat die lekkerste van alles daar's niks wat jou jag volgende nie en jy kan vir 'n slag luister en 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 nie hoef te praat of rond te jaag na die een punt na die ander punt nie. Ons moet begin kyk my liewe broers en susters wat rondom ons aangaan. Dis waaroor dit gaan en dis hoekom ook uh hoekom dit op my hart gedruk is om vandag oor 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 hierdie spesifieke onderwerp te gesels. Nou ons Christene is almal almos veron onrief. Baie van ons Christene is 'n uh, ons moet onthou dat um, as die land of wanneer die wêreld deur 'n smeltgroef gaan, vertaai dit, deur die smelttoond gaan, sal ons deel wees daarvan. Ons moet dit besef en weet ons as Christene, ons is almal saam in een wasmasjien gegooi in Suid-Afrika. Goddeloses en ateëste en Christene en allerlei vanse gelowe en weet almal is een was masjien gegooi en ons is almal deel van Suid-Afrika en ons moet on, weet ons moet dit saam met elke liewe persoon in Suid-Afrika en in die res van die wêreld trotseer en ja ons is nie uh, van God se se toere natuurlik gevry waar nie dit moet ons altyd weet ons sal saam deur die smelt oontgaan as die Here intree en optree of wat hy ook al toelaat in 'n lank natuurlik baie baie belangrik ons christen is nie gevry waar van aanslagte en beproewings nie nou baie baie belangrik My liewe broers en susters, as jy die radio aan sit, dan corona, die virus COVID-19, wat jy om ook al wil noem, dit is op die nuus. Dit is op die radio. Dit is op sosiale media. Kom jy by familie, kom jy by vriende, is dit net corona virus waar jy kom en waar jy kyk? En weet jy my liewe broers en susters, ek sou nooit nooit oor hierdie onderwerp gepraat het oor die koronavirus nie ek dink uh, daar's genoeg mense wat praat daaroor uh, ek het al 'n hele paar leerstellings ontvang of 'n paar voice notes en video's en drome van van spesifieke mense wat oor die koronavirus praat en almal bespiegel waar dit heen vandaan kom en ek het nie dit was nie my plan om oor hierdie onderwerp te gesels maar weet julle nou die aand se so twee weke terug toe droom ek die aand uh oor die koronavirus en 'n klomp goed wat daarmee gepaard gaan en half 2 dis ek waawyt wakker en ek lê die hele aand in 'n uh, rondrol in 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 die, die, die uh, wete my bed en uh die volgende oggend sê ek vir my vrou ek dink die koronavirus het my nou ordentlik beet want oral is dit op die nuus die radio sosiale media jou vriende oral en ek bid daaroor en ek vra maar daar's altyd 'n doel en 'n rede as hierdie tipe ding op my hart kom lê en ja daai droom so twee weke terug en uh, daai donderdag aand, vrydagoggend, was dit maar by bevestiging van God of dat die Here wil hê ek moet gesels daaroor en al wat ek gaan doen, dit ek het begin in my Bybelstudies, in die tyd wat ek spandeer, dit wat ek observeer, dit wat in die land en in die wêreld aangaan, het ek begin notas maak van dit wat op my hart gelê word en dit wat die Here natuurlik in my Bybelstudies vir my wys. Nou ek wil vandag vir julle sê dat ek ek het ek het my veral geskaam versekerde mense wat net na hulself dink. Ek bedoel toe hierdie dinge begin gaan, het mense begin totaal en al uh, uh, die die winkels leegkoop en weet jy wat, ons het begin die ware klere van die mens ervaar en beleef of jy 'n Christen is of jy 'n godelose mens is. Weet jy wat, mense het net vir hulle self gesorg, na hulle self gekyk en weet julle wat Hulle gaan in hulle huise en hulle maak die deure agter hulle toe. En weet jy wat, dit is die tipe mens. Dis die tipe Christene wat ons mense geword het hier buite. Ons is nie gehuoried oor niks en niemand nie. Ons is liefteloos teenoor mekaar. Solank jy genoeg kos het, het jy natuurlik nie 'n saak met niks en niemand hier buitekant nie. En ek wil vandag vir jou sê dat jy kan nie wegkruip vir die dood nie. Dit wil ek vandag hart en duidelik dit wat op my hart sê dat jy kan wegkruip waar jy wil. Jy kan doen wat jy wil. Jy moet op die einde van die dag kan die Here jou vandag met 'n siekte of met 'n hartaanval tref. Die Here kan wanneer jy in jou kar klim, kan die Here jou vertaai jy kan jy kan 'n ongeluk kom. Weet jy wat? Ons die lewe is nie in ons hand nie. Die lewe en dood is totaal en al in God se hande en ja, dit wys vir jou net op die einde van die dag, dit vir ons almal 'n eye opener van hoe die meesdom geraak het hier buitekant en hoe hoe disrespekvol ons teenoor mekaar is en liefdeloosos teenoor mekaar en hoe ons selfsugtig geword het en net oor onsself dink en nie 'n saak het met ander mense nie daard't mense kos gaan koop noodvoorraad gekoop in hierdie tydperke voor voor hierdie 21 dae afgespreek is of het werking gekom het en weet julle wat mense net absoluut gekoop en net ge-worry oor hulself solank jy al right is, jy nie 'n saak met niks en niemand nie en ek wil vandag vir jou sê daar waar jy vandag sit, jou kospas, dit is vol, jy het genoeg om te eet. Wat van al die weduwees? Ek wil vandag vir jou sê as jy vandag jouself vir Christus noem, wat van al die ou mense in die ouer tuise? Wat van wat van al die weeskinders? Wat van al die armes hier buitekant? En nou wil ek vandag vir jou vra Daar waar jy sit wat jy luister ver oggend na my, wat sou Jesus Christus gedoen het. Sit jy maar self 1 + 1 bymekaar en kyk hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus en of jy in die geloof sterk staan of jy kan die geloof uitleef en sê, weet jy wat, ek voel dat op die plek wat ek is vandag dat ek 100% aan die woord van God gehoorsaam is en dit is dit is iets wat net jy en jy alleen natuurlik kan antwoord. Maar kom ons gaan aan uh wat die jare nog op my hart kom lê het om dit was 'n skriffie wat die Here juist uh, oor dit wat ek sê wat jy moet self 1 + 1 bymekaar sit en daai skriffie is 1 Johannes 3:17 wat die Here vir julle almal gee. Ek lees dit, drink jou koppie koffie en uh luister wat die Here op my hart gedruk het. Uh, die skriffie 1 Johannes 3:17. Ek lees dit vir julle. Wie harde besittings het en sy broers sien gebrek lei, maar geen gevoel vir hom het nie. Hoe kan die liefde van God en om weet. En dis absoluut die waarheid. Jy weet as jy ook lees in Jakobus 2 vers 14 tot 26 sê die Here dat jou geloof gaan gepaard met dade en jou dade gaan gepaard met geloof. Wat help dit jy sien iemand wat nie kos het nie, wat nie klere het nie. Jy sê vir hom mag jy warm aantrek en mag jy genoeg eet, maar jy draai om en jy gee dit nie vir hulle nie. Verstaan jy wat is jou wat is jou geloof dan werd? Absoluut niks. Verstaan jy? Dan sou jou dan sou geloof absoluut niks werd nie want jou geloof moet gepaard gaan met dade. Baie baie belang. Nou, die woord sê ook moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Die skrif wat die Here daar vir my gee is maar Matteus 7:12. Alles wat jy wil hê dat mense aan julle moet doen, moet julle ook aan hulle doen. Dit is tog op dit neerkom in die wet en profete. Jy sien, jy wil nie honger ly nie, jy wil nie verwerp word nie, jy wil nie agtergelaat word nie, jy wil ook nie honger ly nie. Vertooi jy, jy wil nie hier mense met jou verwerp nie. Jy wil ook nie kaal in die strate lê of koud slaap in die nagte of onder die hemelruim, jy het nie 'n dak oor jou kop nie. Maar wat doen ons vir ander mense? Vertooi, dit is ons wil nie d hê dit moet met ons gebeur nie, dan moet ons dit ook hier aan ander mense doen. Dit is baie baie belangrik. Nou wat vir my uitstaan is Uh, ons mens, die mensdom, die, soos ons hom ken, regoor die wêreld het ons eie grootste vyand geword. Nou my liewe broers en susters, wat bedoel ek daarmee? Is dat die mens maak wapens. Die mens maak kernwapens, die mens maak chemiese wapens, wapens wat ons gebruik om mekaar te verwoes en te vernietig. Verstaan jy? Op die einde van die dag het Satan Ja, Satan hoef absoluut niks te doen nie want die mens doen dit alles aan homself. Vertel ons, skep al hierdie lelike goed want die mens kan ook goeie goed skep, maar die mens kan ook slegte goed skep wat ander mense seermaak en ander mense doodmaak. Dit gaan maar oor mag, dit gaan oor krag en dit is sulke gevaarlike wapen wat op einde van die dag, dis wat Satan, Satan lag die mense teem uit want hy hoef absoluut niks te doen nie want alles wat gebeur doen ons mense dit natuurlik aan onsself. Nou Ek wil vandag vir jou sê dat jy gaan nie weet waar kom hierdie pes vandaan as jy nie God se stem kan hoor nie. Jy kan vandag in jou kamer sit en jy kan nou lekker koppies koffie drink en jy is geruk hier buitekant. Jy weet nie wat om te verwag nie. Jy is nou soos die mense toe die reën begin val en jy sien daar's ou Noag met sy ark weg. Jy is nou daai iemand wat in sy eie woorde verstik en jy het nie 'n antwoord nie. Jy weet nie waar kom hierdie dinge vandaan nie. Jy weet nie of is dit die Here wat toornig is, is die Here wat optree of is dit Satan wat ons aanval, wat die mense hom aanval nie. Nou baie baie belangrik Dit skryf wat die Here vir my daag gee, wat die stem van God so belangrik is. My liewe broer en suster, ek het in hierdie laaste tyd gesien hoe baie vinnig kan mense net dinge aanvaar en dinge oor sosiale media uitstuur. Weet jy wat jy, Ek werk met hordes mense en jy kan jouself indink as elke liewe persoon vir jou video stuur of 'n voice note stuur en daai mense het nooit by God gestaafel bevestig gekom het van hom af nie. Dan kan jy jouself indink hoe dit hier by my gaan. En weet jy wat, ek was self daar in my lewe vroeg in my bediening wat ek net alles geglo het wat mense na my toe gestuur het en dit nooit gestaaf en bevestig het nie. En dis hoekom ek vandag vir julle sê, elkeen bespiegel, elkeen het sy eie uitkyk, sy eie manier van hoe hy hierdie dinge sien dat tans in die land en die wêreld aangaan. Ek sê vandag vir jou, jy, jy gaan nie weet waar kom dit vandaan as jy nie met God kan praat nie. Die woord sê ook die skrifte wat die Here vir my gees, 1 Samuel 12 vers 14 en 15. Ek lees dit vir julle. Hoor die woord van die Here. Die stem van God is kritiek en baie belangrik. As jy hulle eerbied aan die Here betoon, hom dien en na sy stem luister, en julle ook nie verset teen die bevel van die Here nie julle sowel as die koning wat oor julle regeer dis nou die president sal die Here julle God by julle wees as julle nie na die stem van die Here luister nie en ongehoorsaam is aan die bevel van die Here sal die Here teen julle wees soos teen julle voorvaders baie belang daai skrif praat klipsteenhart dan gaan ons verder nog 'n skrifie wat die Here vir my gegee het in my voorbereiding is Johannes 10 vers 3 vers 16 en vers 27 ek lees dit vir julle die skape luister na die herder se stem hy roep sy skape op hulle name en hy lei hulle uit ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is nie ek moet hulle ook lei hulle sal na my stem luister en hulle sal een kudde wees met een herder my skape luister na my stem ek ken hulle en hulle volg my jy sien my lieve broer en suster jy moet 'n verhouding met God hê Jy kan 'n Christen wees, jy kan jou hand opsteek, jy glo in Jesus Christus en jy die Heilige Gees ontvang en jy's lief vir God, maar jy het geen <coughs> gemeenskaplike verhouding met die Here nie. Dan is dit jou teken, dit is vir my rooi ligte dat daar 'n probleem in jou lewe is want jy moet met God 'n verhouding hê. Die skape moet met die herder na sy stem kan luister om hom deel te maak, om hulle deel te maak van die pad wat die Here op hierdie aarde stap. Vertel jy gaan nie weet waar al hierdie dinge vandaan kom wat tans in hierdie land en hierdie wêreld aangaan as jy nie met God kan praat nie. Nou baie baie belangrik, waar kom die pes vandaan? Uh vertaai dit is baie baie belangrik dat jy sal weet waar kom dit vandaan en bid natuurlik as jy bid dat die Here se wil sal geskied my liewe broer suster um ek het ek het voice notes ontvang van Christene uh wat boodskappe uitstuur en dan sê hulle ek bid hierdie koronavirus in die naam van Jesus Christus dan gaan hulle so aan hulle stuur hierdie boodskap die hele wêreld vol En ek wil vandag vir daai persoon sê as hy ooit hierdie boodskap van my luister dat jy kan bind jy verstaan my punt baie mooi jy sal nêrens in die Bybel sien dat Paulus en Petrus en Jesus en Jakobus en Filippus En Stefan is dat hulle in strate afloop en hulle sê ek bind hierdie ding en ek bind hierdie ding en ek bind hierdie ding in Jesus Christus se naam of ek bind hierdie kanker of ek bind hierdie rassehaat of ek bind hierdie koronavirus. My liewe broer en suster, jy sal dit nie in die Bybel kry nie. Nou baie baie belangrik, ek sit intookte hierdie voice note luister wat hierdie persoon nou die hele wêreld rondstiew en dit kom op WhatsApp tot my ore. En ek dink vir myself, jy weet, hierdie ou bind nou in die naam van Jesus Christus, bind hy hierdie koronavirus, maar Wat as die koronavirus van die Here afkom? Nou wonder ek, wat wil hy nou vir homself sê? Vertel my want jy gaan nie God se werke bind nie. As dit God is wat hierdie koronavirus oor die hele wêreld, oor hierdie land, oor hierdie wêreld uh, gestuur het, gaan jy, jy kan maar bind dat dit by jou ore uittrek. Jy gaan nie God se werke stoppie, my liewe broer en suster. En dit wys vir my Een ding van daai persone dat hy dwaas is pin nommer 1 pin nommer 2 dat hy God se stem nie kan hoor nie en pin nommer 3 is hy verantwoordelik dat baie baie mense mislei word hier buitekant jy sien my lieve broer en suster jy gaan nie weet waar kom hierdie pes hierdie virus waar kom al hierdie dinge vandaan As jy nie na God kan luister, as jy in jou gees en jou hart nie met God kan praat nie, en dis waar baie baie Christene mislei word. Jy vertooi as een blinde 'n ander blinde lei val albei in die gat en dis hoe dit werk. Baie mense praat in die naam van die Here en tree op in die naam van die Here en mislei mense en dit is waar dwaallering inkom en wat soveel mense hulle geloof verloor en tot 'n val kom, is juist deur hierdie tipe mense wat allerhande omdat hulle die Heilige Gees ontvang, dat hulle lief is vir God, is dit hulle lisensie om te doen te maak en te praat net wat hulle wil sonder dat hulle die stem van God gehoor het en daai tipe mense maak Christen maak ons Christen geloof seer en dit ek wil amper sê dit maak 'n vernedering en 'n bespotting van ons geloof want ek ek ek, ek ontvang partykeer video's in voice note wat ek regtig skaam is om 'n Christen te wees wat ek vir myself dink dat enige persoon wat hier buitekant is wat nog nie sy hart vir die Here gee dit sal homself afvra maar as dit hoe Christene aangaan wil ek nie 'n Christen wees nie want hulle op baie keer die mees belaglikste aantuigings en voorstelle en jy kan net regtig sien dat sekere mense probeer self god speel. Maar kom ons gaan aan. Ehm, um, so jy gaan nie weet waar waar kom hierdie pes vandaan en jy kan maar bind dat alles uit jou ore uittrek in die naam van Jesus. As hierdie virus van God afkom, gaan jy bind dat jy gaan geen vrug en seën op jou werk hê nie wat jy praat natuurlik in jouself en jy luister na jouself. Verstaan jy? En jy luister nie na die Heilige Gees nie. Onthou die woordstuk as jy jouself nie kan verloën, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Baie belangrik. Maar kom ons gaan aan. Ons moet kyk. Ons moet kyk Na die woord van God. Ek sê nie vandag vir julle die virus kom van God af nie. Ek sê ook nie vandag vir julle die virus kom van Satan af nie. Ek wil graag hê dat elkeen van julle 1+1 by mekaar sit. Nou baie baie belang, ons moet kyk na die redes waarna God as ons ons Bybel nader trek. My liewe broers en susters, jy oop jou Bybel, maar vaal in die Ou Testament met die volk Israel, God se verbondsvolk. Wanneer het God opgetree? Wanneer het God die volk Israel gestraf? Nias hulle gehoorsaam is en uh, eerbiedige uh, eerbiedig is teenoor sy wet en geboei nie wanneer God opgetree het in die volk Israel wanneer sy toor en hom vlam het wanneer hy opgetree het omdat hulle ongehoorsaam is, omdat hulle begin in sonde teruggeval het en omdat hulle besig geraak het met afgodsdiens en geen respek vir, vir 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 God gehard het en vir sy woord nie. Nou baie belangrik, vertel jy wanneer het God opgetree teenoor sy verbondvolk Israel? Is wanneer hulle ongehoorsaam was. Vertel jy wanneer hulle in sonde verval het? Nou hoe het God opgetree? Baie belangrik. My my, my liewe broers en susters, as ek moet skrifte gee in die Ou Testament, gaan ek hierdie leerstelling 4 ure maak want daar is soveel skrifte wat die Here self opgetree het met siektes en met pes. Verdaai daar's Dawid alleen. Dawid se eerste seun by Batseba. Daai kind het gesterf. Hoekom? Omdat Dawid oortredel gepleeg het met Batseba en indirek was hy verantwoordelik vir Urijah se dood. Maar God kan self siektes oor mense bring. God kan self 'n uh, 'n uh, optrede teen mense. Verdaai en baie belang, hoe het God opgetree? As jy kyk in die Ou Testament, hoe het hy opgetree teen teen Israel as hulle ongehoorsaam was? Deur hongersnood deur oorlog en deur pes dit is hoe god opgetree het god het tientalle volke nasies op hulle knee gesit met oorlog en hongersnood en pes ons weet hoe god die egiptenare met die farao in Egipte naar met die 10de plaag wat die Here die al die eerstgeborenes van die farao vertel dat sterf het op daai een aand hoe het daai hele daai hele volk op vertel daai Egiptenare die Egiptenare hoe die Here hulle op hulle knee gaan sit met een pes en dis die Here wat dit oor hulle gebring het daai tydperk verstaan jy en dis wat baie baie belangrik is dat ons altyd dit wat ek praat dit wat ek uit my mond uit praat moet ek uit die woord van God kan staaf en bevestig en enige persoon wat sy Bybel leer wat sy Bybel ken, wat sy Here ken, sal weet wanneer dit God toornig geraak en dis hoekom ek altyd sê en baie van my leerstellings gaan kyk in Deuteronomium 28. Doen vir jouself moeite, maak 'n nota hier waar jy koffie drink, maar sit op 'n papier, skryf daar neer Deuteronomium 28, dan gaan kyk jy wanneer vervloek God te land en wanneer seën God te land en dan vergelyk jy dit met jou eie land of jy in Australië bly en of jy in Suid-Afrika bly of jy in Namibië bly vergelyk dit met jou eie land en kyk gaan kyk hoekom hoekom sal die Here sulke goed optree omdat ons mense in sondes verval het ons mense so in die wêreld en ons is ons is hierdie hele wêreld is geruk my liewe broer en suster die hok is geskit en hierdie want mense weet nie wat aangaan nie hulle ken nie die rustigheid die hulle, hulle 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 is heeltemal geskok en dit wat in die wêreld aangaan op hierdie oomblik en dis hoekom ek vandag weer sê Wiekie in my voorbereiding terwyl ek weet hierdie in hierdie 2 weke vandat ek die opdrag gekry het om om 'n voice note te maak oor hierdie virus het die Here nog 'n belangrike skrif op my gelees juis oor hierdie Deuteronomium 28 en die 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 skriffie is Deuteronomium 28 vers 21. Hoor wat sê die Here daaroor pes. Die Here sal peste en pla aan jou laat kleef totdat hy jou uitgeroei het uit die land waar jy en jy op pad is om dit in besit te gaan neem. So die Here, daar dit kom neer op die vervloekings, die strawe wat die Here bring as jy die woord van God nie gehoorsaam nie, as jy in sondes lewe, sal die Here plaag en peste oor jou bring. En ja, my liewe broer, suster, jy kan hom nou maar kyk na die omstandighede, nie net in Suid-Afrika, maar in die res van die wêreld. Nou baie belangrik, ons kyk na Sodom en Gomorra, hoe die Here opgetree het teen sonde. Dis God wat opgetree het teenoor die ons seelikheid in die hoerery en alles wat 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 vieslik en beweers is, het die Here is vir Sodom en Gomorra met die vuur totaal en al verwoes. En dan natuurlik ook Noag en die ark. Versoai, ek kan myself indink hoe die mense vir Noag gespot, hom uitgelag. Wat is hierdie mal man nou besig om te doen? En op die ander vydag toe toe daai deure toegesluit is en die water begin val, kon ek myself in my geestesoog net indink hoe daai mense geskree, hoe berou hulle getoon het en hoe hulle geskrik het en wat was hulle laaste woorde, hulle laaste asem wat hulle uitgeblaas het, wat het deur hulle harte gegaan? En dis wat ek vandag vir julle sê, weet jy, ons is so gelukkig om vandag genade te kan ontvang. Daai mense toe die argste deure toe is, het kon Noag nie weer terugdraai nie. Deure oopmaak vir die wat berou getoon het nie. Daai mense het omgekom, hulle het hulle lewens verloor. Nou as ons ook kyk in die woord As ons kyk na na die Here, die die verhaal van Jona, die, die profeet wat die Here gestuur het na Nineve toe en hoe Jona ook maar in opstand in sy hart gekom het want versta jy hy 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 wil nie verder die werk van die Here afgedoen het nie want hy praat en praat en praat en mense luister nie. En weet jy hy was so opstandig in sy eie hart dat hy nie wil gehoorsaam geraak het aan die Here Nineve toe gegaan het nie want hy het geweet dat weet jy wat net dit is jy, jy praat en praat en vertaai dit vir hom hy het dit opgegee op die werk in die vertroue of die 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 bediening wat die Here op sy hart gesit het en hoe die Here hom gebruik het op 'n einde van die dag om met jo, met Ninive te gaan gesels en uit te roep dat daai stad gaan verwoes word as as hulle nie bekeer nie. En weet julle wat as ons na die verhaal van Ninive kyk van dit wat gebeur het, daai koning het sy klere stukkend geskeur en hy het bekeer hy het vasdagte uitgeroep en mense gesê om te bekeer tot Jesus Christus en wat het God gedoen? Hy het daai toorn en daai toornag toe hy toornig geraak het oor Nineve, het die Here van plan verander en hy het daai dorp, daai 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 stad nie verwoes en vernietig nie. En dis baie Bybel, my liewe broer en suster. Ons kan vandag hier sit en ons kan koffie drink en ons kan sê maar weet jy wat ons het ons het nie geweet wat hier aangaan nie. Ons het nie gesien hierdie dinge kom nie. Maar weet julle wat my liewe broer en suster, hier soveel geestelike kerkleiers, geestelike leiers wat Waarskynlik wat hoef jy keer vir mense sê bekeer bekeer draai terug na die Here toe draai weg van julle sondes af. Weet julle wat ek is een van daai tipe persone wat dag en nag sê bekeer, erken, bely en distansieer van jou sondes. Moenie net sonne blyis doen nie. Gaan vir bevryding dat Jesus jou gees en vlees gesuiwer en skoongemaak word. Maar weet julle wat Ons praat en ons praat en ons praat en niemand wil luister nie. Baie van julle het my my nuwe jaar boodskap gehoor wat die Here op my hart gedink het wat ek daai dag vir julle gesê, weet julle wat, as julle nie kan bid nie, dan gaan julle hierdie jaar gaan julle leer bid. Want hierdie jaar het ek nog gesê, maak vas julle veiligheidsgordels want hierdie jaar gaan ons nie speel nie. Weet julle wat Ek wil vandag vir julle sê nooit kan ons omdraai en sê ons het nie geweet nie. Ek weet van hoe veel Christelike geeslike leiers wat Europa byvoorbeeld verbied is omdat hulle die woord van God praat en daai mense wil dit nie hoor nie. Hulle sien hom as 'n doomprofete, hulle sien hom as 'n valse leier want hulle wil nie die waarheid hoor nie. Hierdie mense wil hoor wat hulle wil hoor. Hulle wil hulle wil gestreel word in hulle ore en hulle wil nie hoor wat die Here praat nie. En dit baie belang, is baie belangrik. Hier's genoeg waarskuwings wat reg oor die hele wêreld uitgegee is. Ons mense moet wegdraai van die sonde af. Ons moet ons lewens, ons moet terugdraai na die Here toe. En mense wil nie luister nie. Ongelukkig, ons mense wil nie luister nie. Nou, my liewe broers en susters, wanne tree Satan op as ons nou weer kyk byvoorbeeld na Satan jy kan gaan self lees na Job en Job 1 en Job 2 hoe kom Satan in die troonkamer in en hoe hy sy regte op om vir Job te beproef en vir Job aan te val en ons almal ken die verhaal van Job vertel hy het altyd sy kinders op een slag verloor hy het al sy rykdom al sy besittings verloor en hy het met swere op op die asoop opgeëindig op die, op die vulles hoop het hy opgeëindig met 'n potskerf wat hy dit afgekrap het van homself. En dis hoe Satan ook kan vra vir beproewings. Verstaan jy? Hy, hy kan hy kan hy kan vra vir regte om jou aan te val en dit is waar 1 Petrus 1:6 en 7 ook inkom waar die Here sê jy sal soos goud gesuiwer word. Jy sal deur beproewings en verdrukking gaan maar weentydvol ons sal reg wees as Jesus Christus kom. En dit is wat baie baie belangrik is dat Vertel jy ons moet weet waar hierdie aanvalle vandaan kom? Ja, natuurlik aan Satan aanval. God het nie wit broodjies nie. Hy sien aanneemer van 'n persoon nie en net omdat jy sê jy's 'n Christenkind van God, beteken glad nie dat God jou kant gaan kies nie. Hy's 'n regverdige God en hy vertel jy, hy behandel ook vir Satan en sy bose magte ook regverdig. As Satan in die troonkamer inkom en jy't in sonnige lewe en hy kla jou aan in God se troonkamer en hy eis regte op, gaan God dit toelaat. Hy gaan toelaat dat jy deur beproewes en verdrukking gaan want God God kan ons beskerm as jy buite die riglyne bepaling van sy woord lewe nie. God kan jou ook beskerm as jy buite jou gesag, autoriteit optree of wanneer jy self onersy beskermingsvlek uitbeweeg jy dan jy daai keuse self gemaak en as dan lelike goed oor jou kom moet jy nie vra vra nie so ja satan kan vra vir beproewings en verdrukking hy kan regte opeis soos sien in Job 1 en 2 maar natuurlik ook as as jy sondig is en jy lewe in sonde hierdie hierdie land van ons as mense in sondes lewe en hulle lewe in die volgens hierdie riglyne bepaal van hierdie woord nie gaan satan bly bly blyk 'n bly, uh, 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 regte opeis en ja natuurlik ek uh, uh, verstaan het goud gaan dit toelaat vertay hy, hy kan ons beskerm net tot op 'n punt maar op die ander vydag dis ons keuse om weg te lewe van die Here af en sy woord nie te gehoorsaam nie en as hierdie tipe dinge oor jou kom moet jy definitief vra vra en ons moet kyk na die breë spektrum waar hierdie dinge vandaan kom so op die ander vydag ek sê nie vandag vir jou dit wat ons tans tref kom van God af nie ek sê ookie dit kom van Satan af nie ek wil vandag hê dat jy 1 plus 1 by mekaar self moet sit en begin kyk na jou eie lewe nou baie baie belangrik in Matteus 24 en 25 en in al die ander evangelieboeke. In God se Bybel het Jesus geprofeteer hoe die eindtye sal lyk. Like. Nou, as dit nie waar word nie, my liewe broer en suster, dan beteken dit Jesus Christus het gelieg en dit beteken dat die Bybel nie die boek van waarheid is nie. Nou, met alle respek gesê, wanneer wil ons Christene hê moet hierdie profeesie begin waar word? Jy sien ons word tans bespot en uitgelag in die rug gesteek en misbruik hier buitekant deur mense wat te bespotte maak oor God se gesaafdes oor God se kinders en hulle tart jou uit en hulle bespot jou en hulle lag jou uit Nou baie belangrik, Jesus het hierdie tipe dinge geprofeteer en as dit nie in plek kom nie, beteken dit hy het gelieg. Nou baie belangrik, dis hoekom ek vandag vir julle vra. As jy vandag 'n Christenkind van God is en jy kyk wat rondom ons aangaan, dan s't eintlik half verwagtend as ek as ek dit so kan uitstel. So jy moet begin vra vra, mense moet begin vra vra dat Wanneer wil ons dan hê moet al hierdie dinge wat Jesus geprofeteer wanneer moet dit eendag waar word? Vertel my want ons word bespot en uitgelag deur goddelose mense, mense wat glad nie in Jesus Christus glo nie. En dis hoekom ons sê ons weet, ons verwag hierdie tipe dinge want dit is alles tekens, dit is alles waarskuwings deur die Seun van God natuurlik aan ons aan ons geopenbaar. Nou, die woord sê ook dat dit die begin van 'n nuwe tyd is. As ons al hierdie aardbewing sien, en al hierdie natuurampe wat ons ervaar en beleef, al hierdie droogtes, vertaar jy en die daag hier die, die Here vir my in Skrif Matteus 24 vers 8 wat ek 'n nota van gemaak het, hoor hierso. Al hierdie dinge, dit wat ons ervaar, dit wat ons beleef, wat tans in die land en in die wêreld aangaan regoor die hele wêreld, al hierdie dinge is geboortepyne, die begin van 'n nuwe tyd. Dit is die Bybel wat vir ons hierdie tipe ding is. So as ons al na al hierdie aardbewings kyk, al en al na aan al hierdie natuurrampe en tornado's en vulkaane en vuur en, en droogtes en liefdeloosheid tussen mense en en vertoon jy koninkryke en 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 volke, nasies wat te mekaar in opstand kom. Dis alles geboortetye van 'n nuwe van 'n nuwe tyd. So baie belangrik My polie moet regtig vat, drink hy lekker koppie koffie, luister lekker wat die Here op my hart gelê het. Ek wil nou vandag vir julle sê, kyk nou mooi in die in die rigting wat ons in beweeg as ons kyk na die omstandighede wat rondom ons aangaan, veral in Suid-Afrika. My liewe broer en susters, as ons kyk na al hierdie moorde in hierdie land, al hierdie verkrachtings in ons land, Al hierdie kindermishandelinge wat ons sien hier buite, hoe word kinders in gutters ingegooi. Al die verdrukking in hierdie land en liefteloosheid, diefstal, uh, die diefstal, al hierdie diefstal, al hierdie afgodsdienste, al hierdie valse geloof in ons land, die disrespek vir wet en orde wat ons op die oomblik ervaar en beleef uh, in hierdie land en hier wêreld, al hierdie seksuele onsedelikheid, pornografie, dwelms, um, Al hierdie ergskyn en dit is skokkend hoeveel mense geskei is. Eg breekplek. Hoe die mense rondhoer, o werspel, hoerery, liefdeloosheid, al hierdie haat, al hierdie wraak, al hierdie leens, al die onvergewensgesindheid en disrespek vir God se riglyne en bepaling van sy woord. My liewe broers en susters, mense lewe hier buite of God nie bestaan nie. Jy weet ons sit met 'n regering, my liewe broers en susters, wat die hemelse God wil gelykstel met aardse gode. Dit is die waarheid. Noudag ontvang ek 'n boodskap. Ons moet nou almal bid. Die president het gesê ons moet bid. Ons moet bid tot God. Nou watter God? Van watter God praat ons hier, my liewe broers en susters? Want hier's baie baie gode hier buite. En dit is een van die grootste probleme wat ons in ons eie land sien. Ons regering, ons kabinet, ons Ja, ons kan nie ons regering, ons presidente wil die hemelse God gelykstel aan aardse gode. Dis Boeddisme en Hinduïsme en Islam gelowe. Al hierdie al hierdie al hierdie afgodsdienste en ander gelowe. Ons wil ons hemelse God gelykstel met aardse gode. So ek weet nie na watter god toe moet ons bid nie. Verstaan jy wat ons mense so verdeel het onder mekaar en dit is een van die hoofredes hoekom ons land geestelik siek is. Dis hoekom die mensdom geestelik siek is. Want nooit in jou lewe. Nooit sal jy vir God, Hemelsse God gehoorsaam met aardse gehoor. Hoor mooi wat ek vandag vir julle sê. Jy is gedoem om tot 'n val te kom, my liewe broer en suster. As ons kyk, ons land, ons is 26 27 jaar in demokrasie in. Weet jy wat, my liewe broer en suster, ons het agteruit geleef. As ons sien wat die toestand is hierdie land, as ons sien wat die skuld het hierdie land, as ons sien hoe is alles in die grond en bestuur en besteel en korrup, alles val letterlik en figuurlik uit mekaar uit. Ons is bankrot geleen. Ons skuld hordes duisende miljoene biljoene rande vir ander lande. En dit is hoekom mense dink ons gaan vooruit. Ons gaan nie vooruit nie. Ons gaan agteruit en dit moet komer wekkend wees vir elke persoon witbrein en swart in ons land en ons sal moet begin vra vra want luister hierson my liewe broer en suster die antwoorde is nie net vlees nie die antwoorde is in gees ons sit met Ah met met 'n regering met leierskap wat allerhande sondes goedpraat soos abortus en moord wat afgodsdienste toelaat soos oproep van voorvadergeeste rituele al hierdie vrymesselaars al hierdie satanisme al hierdie valse gelowe homoseksualiteit losbandigheid en hoerery my liewe broer en suster hulle wil efdag wil hulle die genade dood inbring wat niks anders as selfmoord is nie my liewe broer en suster Jy sal nooit in jou hele lewe vrug en seën hê oor 'n land as jy so lewe nie. My liewe broer en suster, ek sien nie vandag luister na my nie. Jy met die Bybel langs jou kan sit. Daar's koning Dawid ook, een van die grootste konings in die Bybel. God het saam met hom beweeg. Hy het God deel gemaak van al sy besluite. Ja, hy het van God of afvallig geraak met toe hy daai sonde gedoen met Batseba en indirek verantwoordelik was vir Urijah se dood en daardeur het hy 'n baie duur prys betaal. Maar hy het sy land gestuur. Hy het die volk Israel jou da bestuur met die riglyne van God se woord. God was op die senterpunt van sy hart. Ons mense is almoë Christene met die mond, maar nie met die hart. Ons lewe so ver van God af en die dieperre geestelike aspek van ons geloof sien ons mense nie raak nie. Ons sien dit nie, ons ken dit nie en ons dien God oppervlakkig en ek sê dit met baie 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 respek. Nou Die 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 die, die Bybel is hart en duidelik my liewe broer en suster daar's daar is net een God Jakobus 2:19 gee die Here weer vir my glo jy glo julle wat vandag na my lyste daar is net een God dat daar net een God is dit is reg die bose geeste gloit ook en wat doen hulle my liewe broer en suster hulle sidder van angs dis waar hulle is wat hulle is geopenbaar nie almal kan hulle sien nie, en almal wat wat geestelik blind is verstaan nie hierdie tipe goed nie maar ek wil vandag vir julle sê hulle sidder van angs want Ons baie van ons wat hulle wel sien, ons sien nie vyand vir wie hy werklik is. Jy sien my liewe broer, sister, mense dink God is hulle chommy. Hier's te veel mense hier buite wat dink hulle is God. Eh uh, mense wat God se werk wil doen. Vertooi jy hulle sit op die troonstoele en hulle wil met leuns en wraak en haat en onvergewensindheid wil hulle mense, hulle wil hulle mag en gesag op mense afdwing. Vertooi jy hulle wil mense in die see in, injaag. Hulle wil mense uit die land uitjaag. Hulle wil mense domineer en teer met mag en krag en vertaal jy my punt hier's te veel mense wat dink hulle is God en hulle wil die Here se werk doen. Hulle wil besluit wie gaan hemel toe en wie nie. Hulle wil besluit wie word ryk en wie word arm. Hulle wil besluit wie die land gesteel en wie die land nie gesteel nie. Hulle wil besluit wie vat grond en wie kyk. Wie word betaal en wie word nie betaal nie. Jy sien, hier's te veel mense wat dink hulle is God hier buite. Nou baie baie belangrik Ek wil vandag vir julle sê as ons kyk hoe hierdie land, hierdie wêreld in sonde in verval en wil ek vandag vir julle sê dink julle dat vandag na my jy dink julle God is trots op die mensdom hier buite dink julle God is trots op ons Jy weet my liewe broer sit en dan kry jy weer mense wat my doodgooi met die genadeleerste. Nee, ons kan maar in sonne lewe. Jesus het klaar die prys betaal. Ons val onder die genade. Maar weet jy wat baie mense daai genade gevat as 'n lisensie om in sonde voort te lewe. En ek sê vandag vir julle, dis 'n leen. Dis 'n dis 'n leen uit die put van hier uit my lieve broer suster as ons onder 'n genade leerstelling moet beweeg dan moet ons al die bybels op een hoop gooi na 'n brandsteek want dan gaan ons almal hemel toe en ek wil vandag vir jou sê weet jy wat ons mense soek verskonings om in sonde te lewe as jy praat dan sê jy dan sê die mense vir jou jy oordeel my, my lieve broer suster hoe kan ek oordeel as ek uit die bybel uit praat om vir my te sê ek oordeel ons net so goed jy sê god oordeel want ek praat uit die bybel uit jesus het gesê gaan uit en sondag nie weer nie jy, jy jy moet kan breek van die sonde die sonde keen beleid daarvan af distansieer, dan moet bevryding in ons kerke gedoen word wat mense van die duisternis tot die lig verlos en bevry word wat sondes by die naam genoem sal word. En dis waar die probleme lê my liewe broers en susters, ons word almal met 'n halve waarheid bedien en dis hoekom ons geloof kragteloos is hier buitekant. Ek sê vandag vir julle as jy in jou hele lewe dink God is trots op die mensdom, soos dit nou gaan hier buite, daar's daai kind noudag in 'n gatter ingegooi. My liewe broers en susters, as jy dink God is trots omdat ons mense so lewe, dan dien ek en jy nie dieselfde God. Die God is skaam vir ons. God huil oor ons. En ek sê vandag vir jou, dit is nie God se perfekte wil en plan vir die mens toe hy ons geskaap het nie. Ons mense is totaal en al in sondes verdrink. Nou baie baie belangrik, ons president maak nie saak watter foute hy maak nie. Um Ons vertay ons moet bid vir ons president. Hoe kom sê ek vandag so want God kan enige persoon net soos Paulus in Handelinge binne se konne verander tot voordeel van sy koninkryk. Ons weet God het die mag en dit is hoekom ek almal wil uitnooi vandag om hierdie geleentheid te gebruik wat ons in afsondering is om te bid vir ons president, om te bid vir sy regering want die woord sê enige sonde vergeefbaar, as ons die Heilige Gees laster. Die woord sê ook ons moet ons vyande lief hê soos ons onsself. Seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg want God kan hulle harte verander soos hy die Farao se hart ook verander het in Egipte. Hy het die Farao se hart versag. Hy het die Farao se hart verhard en die Farao was nie eers 'n Christen gewees nie. Dis hoekom so ek vandag vir julle sê God is in beheer van alles, goed en kwaad. God is met alles in beheer. Nou baie baie belangrik Wanneer is daar vreugde in die hemel? My liewe broers en susters, dink julle dat daar vreugde in die hemel as almal so op plase en in squatter camps en op die Kaapse vlaktes vermoor word wanneer 'n klein kindertjies seksueel misbruik word en in yskaste ingestop word of in gutters ingegooi word? Dink julle daar's vreugde in die hemel as sulke goed gebeur? Of wanneer vrouens misbruik, vernewoos en vernuweer word deur deur mans wat hulle verkrag sonder toestemming? Hulle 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 gaan in regte in, in klein kinders en vrouens seermaak disrespek kyk al hierdie haat ehm um, kyk al hierdie verdrukking kyk hoe word word mense besteel en misbruiker verwerp hy buite kyk al hierdie kleintjies wat soos honde in dreine ingespoel word kyk al hierdie abortsies hoeveel kinders babatjies wat nog eers gebore is hulle gaan dood deur abortsies dink julle my liewe broers en susters daar's vreugde in die hemel uh, in God se hart as ons mense so lewe in sonde neem my liewe broer en suster Daar is nie vreugde in in hierdie tipe optredes nie. Dit is sonde, dit is Satan wat partytjie hou, wat mense blind en doof maak en hy sit natuurlik geestelike kettinge om so mense se se voete. En dis hoekom ons dit so gewoond geraak daaraan. Vir ons is dit business as usual. Vir daai ons is nie eers meer geskok as ons hierdie tipe goed hoor nie. Nou hoor wat sê die Here? Hoor wat sê die Bybel? Wanneer is daar vreugde? in God se hemel. Ons wil God bly sien. Ons wil die Here verheerlik deur ons gehoorsaamheid. Hoorie, so hierdie skrif wat die Here vir my gee. Lukas 15 vers 3 tot 7. Toe vertel Jesus vir hulle hierdie gelykenis. Sê nou een van julle het 100 skape en een van hulle raak weg. Wat doen hy dan? Hy laat die 99 in die veld staan en gaan agter die een aan wat weg is totdat hy hom kry. En as hy hom kry, is hy bly en tel hom op sy skouers. As hy die huis, as hy by die huis kom, roep hy sy vriende en sy bure bymekaar en sê vir hulle, "Wees saam met my bly, want ek het my skaap wat weg is weer gekry." Ek sê vir julle, net so sal daar ook in die hemel blydskap wees oor een sondaar wat hom bekeer, eerder as oor 99 mense wat reg doen en nie bekering nodig het nie. Je Jy sien, Jesus het juist gekom vir die siekes en vir die sonne. Dis hoe kom Jesus gekom het en hier leer die woord vir my as ek sien jy pleeg moord of jy taborse of jy verkrag 'n vrou, dan kan ek mos vir myself sien dat Satan jou misbruik as vesting om sy vaule werk te doen. En weet jy wat daar waar die Here jou op my pad plaas en ek bedien jou, ek doen berading met jou en Jy erken belyend distansieer van die sonnes in jou lewe en jy gee jou hart vir Jesus Christus en die regte van Satan word oor jou lewe gebreek en siel, gees en vlees word jy gesuiwer en skoon gewas deur die bloed van die lam en deur die krag van die Heilige Gees word jy vrygemaak. Weet jy wat dan is daar blyskap in die hemel maar terwyl jy in sonnes lewe, terwyl jy vasvang is in homoseksualiteit en voorhuwelikse seks en jou Sabbatdag onheilig en kindersmolesteer en mishandel en en betas my liewe broers en susters jy is totaal en al vasgevang in die bose gevangenisskap van Satan van sonde en daar's nie blydskap in die hemel op die op die manier op die pad wat jy stap nie nou baie baie belangrik net God ek dink ons almal kan saamstem van wat ek nou gaan sê net God en God alleen kan 'n wêreld op die kneus sit soos soos wat ons tans sien in Suid-Afrika en die res van die wêreld Ja sien my liewe broers en susters, daar is mense met geld hier buite wat baie geld het. Hulle is, hulle is, hulle hulle is magtig as dit kom by hulle bankrekening. Hulle het baie geld en hulle het alles van die beste en hulle gebruik dit alles om op mense te trap en hulle naas hulle meer mense uit te by tot voordeel van hulle self. Vertou dit, daar's baie van daai mense terwyl hulle geld in die bank en terwyl hulle baie geld het, hulle sal op ander mense trap om bo uit te kom en God sien dit raak. Ek kan julle vandag verseker. Hulle het nie 'n saak met arme mense nie. Vertooi, want as hulle saak gehad het met arme mense, sou daar nie soveel squatter camps gewees het hier dan almal uitgeruik. Veral Christene, ons sou begin. Ek sê altyd een kan nie almal help nie, maar almal kan een help. Vertooi, maar daar's mense wat geld het hier buite en die woord sê ook dat gierigheid is 'n afgod. Vertooi, hulle kry nie genoeg, hulle kan nie genoeg kry nie want die lewe, die wêreld kan hulle nie stimuleer wat op daai punt is nie. Dan is daar natuurlik die disrespek vir God se Sabbatdag. Nou luister baie baie mooi. Luister mooi wat ek vandag vir julle sê. Dat God leer ons in Romeine 14 vers 1 tot 12 dat ons moet respek hê vir mekaar se Sabbatdag. Ons moet mekaar respekteer. As jou Sabbatdag op 'n Saterdag is en myne is op 'n Sondag, moet ek jou respekteer en jy moet my respekteer want dit wat ons doen, doen ons tot eer van die Here natuurlik. Baie baie, baie belangrik. Maar ongelukkig jy, het, het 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 baie mense Ons, ons ons hulle hulle hulle, hulle is nie gehoorsaam aan God se dubbel Sabbatdag nie. Vertou jy hulle sal nou in winkels gaan sit en by restaurante gaan uit eet. Hulle sal op sportvelde gaan sit en sport onderseën en hulle sal natuurlik na konserte toe gaan. Jy sien, sewe dae is te kort vir die mens. As ons nog 'n dag kan byvoeg, sal hulle daai dag ook sport beoefen. Vertou jy mense respekteer nie meer God se dag nie, my liewe broers. Sitter nou in, in Nehemia 13 kan jy gaan lees hoe het Nehemia opgetree toe in Jerusalem kom, en mense doen besigheid op God se dag, op God se Sabbatdag. Hier sal jou antwoorde in die Bybel kry en ek kan vandag vir jou sê, as jy nie saam met my stem oor die Sabbatdag nie, wil ek jou graag uitnooi om na my leerstelling te gaan luister van God en sy Sabbatdag op staan op vir Jesus. Maar kom ons gaan aan. Daar's baie mense hier buitekant wat glad nie hulle Sabbatdag respekteer nie. Vertou jy hulle sal sewe dae, hulle sal tot agt dae week werk as hulle dit kan doen. Hulle sal God se dag nie heilig nie. Hulle sal my respekteer nie. Hulle kom in elk geval nie eers in die kerke nie. Baie mense is lou Christene wat hulle wel keer toe gaan, maar as hulle uitstap, dan heilig hulle nie God se dag. Hulle is in die shopping mall, shopping centers. Hulle doen besigheid en hulle ondersteun die geld God mammon. Dit wat hulle doen. Want weet jy wat die diefeler is net so goed soos die steler. Jy kan gaan lees in Eksodus 20 vers 2 tot 6. Hartenduielik Maar die Here vir jou sê, hoe moet jy jou Sabbatdag respekteer? Baie baie belang, jy moet die dag heilig tot eer van jou God. Dit is nie net tot voordeel van jouself nie, maar ook tot voordeel van ander mense ook. Veral as jy 'n eienaar, 'n besigheidseienaar is wat moet kyk na sy werkers. Daar sê die Here dat jou werkers nie eers mag werk op daai dag nie. Nou baie baie belangrik, as jy 'n loue Christen is en jy het geen respek vir God se woord nie, jy luister nie as dat sy woord nie, jy luister nie na sy 10 gebooie nie. Dan kan jy baie baie maklik 'n struikelblok word in baie ander mense se lewens. Kom ons vat 'n voorbeeld soos regpie nou op 'n Sondag. Vertel jy, by my Sabbatdag is op 'n Sondag en baie mense se Sabbatdag is op 'n Sondag. Nou begin hulle regpie speel op op 'n Sondag en daai spelers het 'n keuse gaan hulle God se dag respekteer ja of nee die eienaar van daai van daai rugbyunie se het die, het 'n keuse gaan hulle God se dag respekteer ja of nee nee hulle besluit nee luister hierso dis 'n tyd van geld maak dit is 'n tyd van wat ons werk en weet jy wat ons gaan ons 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 gaan se ag dae week ook werk as ons moet nou baie outomaties nou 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 bring die wêreld nou al op 'n Sondag ook rugby in en nou al die mense wat nog sê hulle is en nou begin hulle daai tipe 'n uh, wedstryde ook ondersteun. Vertojae, weet jy wat word jy dan? Jy word 'n struikelblok vir ander mense wat swak is in die geloof. Dit is wat die woord ons leer. Nou baie voor is dieselfde. Ek is dieselfde ek nooi 'n alkolus na my huis toe vir 'n lekker pootjie kos. En weet jy wat? Hierdie man was 'n alkolus gewees. Hy het Hy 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 by die dood omgedraai, sy gesin, sy kinders, sy families, alles verloor. Nou weet ek hierdie ou is 'n alkolikus. Maar ek nooi hom vir 'n lekker potjie kos hier na my huis toe. Toe to hy hier by my stop, toe haal ek vir my 'n paar biere uit en ek of ek drink 'n brandewyn en ek sê: "Vol man, vat 'n bier of twee." En na 'n bier of twee gee ek vir hom 'n lekker brandewyn. Weet jy wat vanaand? As hy moet huis toe gaan, dan hou ek op drink. En môreoggend as ek fris en varta gaan ek werk toe. Ek kan ophou, ek kan myself kan ek beheer. But die man. het ek miskien 'n struikelblok vir hom geword en hy kan nie meer die drank los nie en hy val terug in die wee waar hy is weet jy wat dan sê die woord vir jou jy's 'n struikelblok vir daai persone nou, ons het baie struikelblokke hier baie baie mense wat sonders is onder wit brein en swart wat nou tot op God se dag gaan gaan konserte hou en mense mislei om op daai dag uh, te kom hulle betaal om te kon kyk hoe sing jy en weet jy wat verder is dit kos koop en dis drank koop jy het geen respek vir God se dag en ek kan vandag vir jou sê jy kan vandag vir my uitlag en my bespot en my beskinders soos jy wil al wat ek vandag vir jou sê ek sê nie dit gaan nie oor my opinie of oor jou opinie of oor satans opinie wat ek vandag vir jou sê as jy dan warelik 'n Christen is soos jy sê wat jy is gaan dan in jou kamer en gaan staaf en bevestig dit wat ek nou gesê het of dit van God afkom ja of nee baie baie belangrik want dit is waar die kaf van die koring geskei word my liewe broers en susters so ons het 'n paar stykel blokke hier buite mense wat geen respek het vir God se dag nie en wat hulle mag misbruik hulle talente gebruik om ander mense as 'n struikelblok om ander mense tot 'n val te bring baie baie daai mense wat swak is in die geloof nou die skrifte wat die Here vir my gee om dit wat ek gesê het te staaf en te bevestig is Matteus 13 vers 40 tot 43 ek lees dit vir julle drink jy koppies koffie luister lekker ons het genoeg tyd sit af op jou selfoon luister mooi wat die Here vir my gee ek lees dit vir julle soos die onkruid bymekaar gemaak en met die vuur verbrand word so sal dit by die volëinding van die wêreld wees die seën van die meen dis Jesus sal sy engele uitstuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val so jy was 'n struikelblok jy het ander mense tot te val gebring so Hulle sal verwyder almal wat ander mense in sonde laat val het en almal wat die wet van God oortree. Ek sal hulle in die brandende hoond gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Dan sal die gelowiges in die koninkryk van die Vader skitter soos die son. Wie ore het, moet luister. Jy sien my liewe broer en suster, hier sangers hier buite wat ek self geniet. Ek sal tot 'n CD ook gaan koop vir hulle. Maar ek sê vandag vir jou, hy kan sing Net om die draai van waarof ek bly. Ek sal hom nie op God se dag ondersteun nie, my liewe broer, suster. As ek en jy nie opstaan vir ons God nie, wie gaan dit doen? Vertel jy, so ek sien hom wie hy is of wat hy is nie. Ek het 'n keuse of ek op God se dag gaan toelaat om besighede te doen. Ek het 'n keuse of ek hy dag gaan heilig of nie. Ek sien hom wie hy is of wat hy of sy is nie. Op die einde van die dag gaan dit oor wat in jou hart gaan. En as jy sterk is in geloof en jy het God waarlik lief, sê die woord, as jy Jesus Christus waarlik liefhet, sal jy sy woorde gehoorsaam. Baie baie belangrik. Wat Daarop het jy hulle noem my Here, Here en jy gehoorsaam nie my woord. Jy sien almal is nie vir die Here almal gaan hemel toe. Hulle gaan kyk hoe hulle lewe en dis waar die probleme is. Dis hoe kom ons sit met die probleme wat ons tans in hierdie land en hierdie wêreld ervaar. Die volgende skrif wat die Here vir my gee is Lukas 17 vers 1 tot 6. Ek lees dit vir julle. Jesus het vir sy disippels gesê dit is onvermydelik dat daar dinge kom wat mense laat struikel. Maar elende wag vir die mens wat die oorsaak daarvan is. Verstaan jy jy gaan jy gaan pak slaak, my liewe broers en susters, as jy veroorsaak dat ander mense in jou strykopblok val, dat jy swak gelowiges tot 'n val bring. So mense kan eerder met 'n groot klip aan die nek in die see gegooi word as dit as dat hy vir een van hierdie kleintjies se strykopblok word. Wees dit self op jou hoede. As jou broer verkeerd optree, beris p hom en as hy om berou kry, vergewe hom. Selfs as hy 7 maal op 'n dag verkeerd optree teen jou en 7 maal na jou toe terugkom en sê ek is jammer, moet jy hom vergewe. Die apostel sê toe vir die Here, gee ons meer geloof, maar die Here antwoord, as julle maar geloof so groot soos 'n mostersaadjie gehad het, sou julle vir hierdie muur by boom Uh, kon sê trek jou wo, trek jou met wortels en al uit die grond uit en plant jouself in die see en hy sou jou gehoorsaam. Jy sien my lieve broers en susters, waaroor hierdie skrif gaan wat die Here vir my gee. Dit is weer eens as jy die oorsaak is dat mense tot 'n val kom deur hulle swakheid, deur omdat hulle klein gloofes, jy hulle stryk op blok omdat jy hulle mislei om om in sonde te lewe. Hulle wil miskien hulle Sabbatdag heilig, maar hulle wil jou ook graag sien omdat hulle hou van jou musiek, jou talente. Hulle wil kyk hoe speel jy lekker regpie, maar weet jy wat? Nou mislei jy hulle om God se dag natuurlig en jy mislei hulle op 'n Sondag na jou konserte te gaan kyk of na jou wedstryde te gaan kyk of na die krieke te gaan kyk. God hou nie daarvan nie. Verstaan jy dan as jy 'n struikelblok vir daai mense, jy moet tog uh jou talente wat die Here vir jou gee het gebruik tot vooroef van die Here. Jy moet God verheerlik. Dit sien jouself wat dit bereik het nie. Dis God wat dit vir jou gegee het met 'n doel en 'n rede sodat jy daai talente sal gebruik om hom te verheerlik en ook nie vir mense struikelblokke kan wees nie. Nou nog nog 'n struikelblok voorbeeld wat die Here vir my gee is een Korintiërs 8 vers 9 tot 13. Hier gaan dit oor vleis wat aan 'n afgodstempel geoffer is. Vertel jou Bybel aan, hoor nou mooi. Maar pas op dat hierdie vryheid van julle nie vir die wat swak is 'n aanleiding tot sonde word nie. As jy wat hierdie kennis het in 'n afgodstempel gaan eet en iemand met 'n swak gewete sien jou, sal dit hom dan nie aanmoedig om die vleis as afgod uh, afgodsoffer te eet nie. Dan gaan die swake verloor het deur hierdie kennis van jou en dit is 'n broer vir wie Christus gesterf het, deur so teen die broers te sondig en 'n las op hulle swak gewetes te lê, sondig jy teen Christus. Daarom As ek deur wat ek eet my broer laat struikel, sal ek nooit weer vleis eet nie. Ek wil nie my broer se so val veroorsaak nie. So hier leer Paulus hulle ook vir ons dat jy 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 moenie 'n Strykblok word vir die wat swak in geloof is nie. Verstaan jy, jy kan nie mense mislei en wegtelewe van God. Dis God wat sê, heilig my Sabbatdag. Dis nie koerd wat dit sê nie. Nou die wêreld sê jy mag maar en God sê jy mag nie. En dis jou keuse. As jy 'n leu Christen is, jy wil na die hemel toe gaan, jy glo in Jesus Christus, maar jy wil jou brood aan albei kante geboter hê, omdat jy besluit jy wil in sonde lewe. Nou trek jy, hoor, dis duisende en miljoene mense saam met jou af. Jy gaan pa staan daarvoor. Jy moet verantwoordelikheid vat daarvoor. So waar is wat daar God is. En ek sê van da jou. Moenie na my luister nie. Gaan toets dit wat ek nou gesê het. Gaan toets dit in jou Bybel en jou kamer. As jy God se stem werklik kan hoor in jou gees en jou hart, gaan staan en bevestig dit met die Heilige Gees, jy sal jou antwoord by die Here kry. Nou gaan ons verder aan. Jy sien my liewe broer en suster, die groot probleme in hierdie land en hierdie wêreld is geld het ons mense se god geword. Dit is dit. Mammon Geld het ons mens as 'n god. Ons worry net oor onsself en ons mooi huise en ons pragtige karre en ons bosplase en ons strandhuise en ons goeie pensioenfonde en al die nulle in die bank. Vertel jy geld, mammon het ons god geword. God moet maar nie hangkas gebeerde word. Vertel jy ons ons sal hom weer roep wanneer dit nodig is. Eh uh, eh uh, geld het ons god geword en natuurlik sporte sport het ons god geword. Vertel ons sal ons sal uit die kerk uit bly. Ons het nie die kerke nodig. Ons het God nie nodig. Ons gaan rugby toe, my liewe broers. Ons gaan krieket toe. Vertel ons al agt dae week ook, ook ook sport beoefen as ons kan want ons het geen respek meer vir ons God nie sport geld het ons god aardse besittings het ons god geword en baie baie belangrik ons stel al ons eie belange eers te bo die Here se vereistes en bepaling van 'n heilige lewe God word nie verheerlik in in uh, as ons in sondes leef jy sien my liewe broers as te God haat sonde Omdat hy kan vir God nie met sonde behaag nie. En terwyl dit oor me myself en I gaan, dan beteken dit jy jouself verloon. Jy sien, God die Vader, God homself het twee lyne in die Bybel getrek. Die eerste lyn het hy gesê as jy jouself nie kan verloon nie kan jy Jesus Christus nie volg nie. Dit dit is God wat die lyn trek, nie kort Jordanie. Die ander lyn wat God in die Bybel trek is wat die Here sê as enigiets vir jou belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. En dit sluit nou jou ma, jou pa, jou broer, jou kinders, jou huis, jou karre, jou geld, jou besigheid, al hierdie dingetjies. <coughs> as dit vir jou belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Nou baie baie belangrik Jy moet aan jouself kan sterf. Jy jouself en ka verloor nie kan jy Jesus Christus nie volg nie. Dit was die probleem met Satan en sy bose magte ook. Hulle wou nie onder God se gesag nie buig. Hulle het op in opstand en hoogmoed teenoor Vader kom en Vader het vir Satan met 'n derde van die engele uit die hemel uitgewerp. Is soos 'n bliksemstraal hulle op hierdie aarde neergeval. En ja, my liewe broer en suster, hulle is hier tussen ons. Jy kan hulle nie sien nie want jou gees is oorgestoe. En hulle gebruik al hierdie lekker nei hier by om ons saam met hulle in die verderf in te trek. En dit is waar die probleem want kom God sit vandag sy Bybel voor jou neer. En wat God vir jou vandag sê, gaan jy onder my gesag knie buig? Ja of nee? Baie baie mal, jy kan nie in die middel rond dwaal nie. Jy gaan of God se dag begin respekteer, jy gaan God se reëls en wette en die 10 gebooie in die Bybel respekteer of jy gaan dit nie doen nie. En as jy dit nie wil doen nie, dan doen jy dit nie. Vertel jy as jy wil homoseksualiteit uh, wil pleeg, dan doen jy dit. As jy wil fooriefsek dan doen jy dit. As jy wil dwaling gebruik as jy wil kinders molesteer, verkragt dan doen jy dit. Dis jou keuse maar jy moet nooit omdraai en eenoor God sê ek het nie geweet nie. Jy sien my liewe broer, suster, ons as geestelike Christelike leiers Ons het die stok en klip in die hand om jou in 'n rigting in te forceer en te gooi nie. Vertooi ek kan 50 keer vir dieselfde ding sê as jy nie wil hoor nie, dan gaan die bus verby. Dan gaan jy aan, lewe in jou sonde. Vertooi jy gaan vandag wegkom, jy gaan miskien 'n maand, 'n jaar, 2 jaar gaan jy wegkom terwyl jy lekker in sonde lewe, maar eendag gaan tree die Here op en dan moet jy nie begin vra vra nie. Vertooi die probleem is ons land is geestelik siek, want as jy in daai sonde lewe, bring dit 'n vloek oor die land en dit wat Deuteronomium 28 ook inkom dat Omdat sien hoe geestelik siek is die mense hom hier by toe geestelik siek is ons land. Maar ja, my liewe broers en susters, dis jou keuse. Vertoon jy as jy nie wil hoor nie, dan gaan jy op die harde manier leer en as ek in die Here jou nie op jou kneek af bring nie, sal Satan dit vir jou doen. So dit gaan oor in jou hart hoe belangrik God vir jou is. Hoe belangrik is jou kaartjie hemel toe? Vertoon jy wil sit in dobbel met jou geleentheid hemel toe as jy baie baie meer. Jy's meer as welkom vertaai jy maar jy is op jou eie as jy nie wil hoor nie gaan jy op die harde manier leer definitief dan gaan ons verder aan ek wil vandag veel sê ver lank genoeg is god in die kas gebeere Vertaal alles gaan dit oor onsself en oor geld, dis absoluut die waarheid en ons dien God oppervlakkig met die mond, maar nie met die hart nie. Ons is skeynheilig, ons is hipokrits. Verstaan jy ons? Uh, ons uh, hoe sê hulle, ons lyk soos wit geverfde grafte. Uiterlik lyk ons mooi wit en skoon, maar binnekant lê die doordsbene rond. Dis daai ook in in gees wat Satan manifesteer. Vertel my want jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid. So ons sien die hipokrit, die skeynheiligheid wat ons God mee dien met die mond, maar nie met die hart nie nou. Ek wil vandag vir julle sê en dit gaan vir julle jou moontlik baie skokkend klink. Maar ek kan vandag vir sê Jesus Christus kan vandag weer op hierdie aarde loop. Hy kan vandag langs my sit. En hy kan saam met my van maandag af, van dinsdag af, van woensdag af, van vrydag af kan die Here Jesus Christus saam met ons begin uitbewege, mense bedien byte. Kom ek vertel vir julle vandag, die mense sal hom nog steeds vertrap, om hy was sê sal hom nog steeds met disrespek behandel, sal hom bespot en uitlag, hulle sal hom met messe in sy in sy rug steek en dan sal hom weer teen die kruis vas vaslaan. Dit sal hulle doen. Weet jy wat? Wat hulle wil nie luister. My liewe broer en susters in my eie bediening, kan ek vandag vir jou sê, ek kan boeke skryf van hoe mense gekom het en gegaan het, hoe het mense jou misbruik en hoe het mense jou bespot en jou beskinder en jou uitgelag en messe in jou en jou rug kom steek. En op die ouer feit daag, weet jy wat as jy deur die Heilige Gees gelei word, dan weet jy 100% waar al hierdie dinge vandaan kom. Kyk ook hoe gaan hulle aan vandag met hom Angus bagaan. Kyk hoe ver lekker hulle self omdat hy positief getoets is en hoe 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 maak hulle bespotting van hom. Kom ek vertel vandag vir julle, die wêreld sal ons haat want ons is nie meer deel van die waarheid van die van die wêreld nie. Maar daar is baie dieper eeetelike impak en en dinge wat ons mense nie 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 verstaan nie buitekant nie en nie maak nie saak nie. Op 'n of ander dag het Jesus Christus, hy is gekruisig omdat hy die waarheid gepraat het en deur wie deur sy eie mense. So op 'n of ander dag my liewe broer en suster, ons raak gewoond daaraan en jy raak gewoond om nie jou ore aan geen mens uit te leef uh, uit te leen nie en nooit emosioneel te veel betrokke by mense te raak want Jesus self het ook die mens geken hoe mense eendag lag hy vir jou môre druk hy 'n mes in jou rug en hy bespot en beskinder jou en hoe spring hulle die hele wêreld rond na die profeet en dan dat daai dominee en dan daai pastoor hulle sal die hele wêreld rondhardloop en rondspring tot hulle eendag in hulle lewe besef en weet dis net Jesus Christus wat hulle verlos en vry kan maak en ja daar is net een middelaar en sy naam is Jesus Christus en dis hoekom ek altyd sê moenie na kort lys toe dit wat die Here my leer maar Here my wys die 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 wysheid wat God vir my ek skryf briewe en ek maak voice notes en dis jou keuse luister jy daarna as jy daarna wil luister nie beweeg jy aan vertel jy in die Bybel se tyd het hulle hulle voete oor jou afgestof as jy nie wil hoor nie so da, ek is nie Niemand se baasie buite nie en ek probeer ookie uh, iemand vertooi ek probeer nie my wil op mense afdoem jy op 'n oue vydag as jy dan die Christen is wat jy sê jy is moet jy dit wat ek uit my mond uitspreek of wat enige doem of of 'n pastoor of oom Angus bag en as dit uit ons mond uitkom as jy dan so perfek is en jy hoor God se stem mooi dan moet jy dit mos kan staaf en bevestig met die Here want terwyl jy dit nie kan doen nie my lieve broers sit jy hardloop jy so se afkop hoër die buitekant rond en jy weet nie watter rigting om te hardloop nie definitief en um, Ek wil vir jou sê Satan sal jou tot te val bring definitief definitief as jy nie die Here kan deel maak in die pas is net so goed jy gaan na oorlog toe sonder 'n geweer as jy nie met God kan praat nie so baie baie belangrik ek wil vandag vir julle sê mense erken nie God se gesaafdes en sy profete nie hulle luister nie as ek vandag ek is oor die 6 jaar in bediening as mense vandag vir my vra kort wat kan jy opsom wat kan jy vir ons leer uit 6 jaar van bediening wil ek vandag vir julle sê mense wil nie luister nie mense luister nie Jy kan 50 keer vir hulle 'n ding oor en oor sê. Môre as jy daar kom, dan leef hulle maar nog steeds in sonnes. Hulle wil nie luister nie, my liewe broer en suster. Maar weet jy wat, dis hoekom ek sê Jesus Christus kan vandag op hierdie aarde, op hierdie planeet hierdie rondloop, en hierdie wêreld rondloop. Hulle sal hom weet teen die kruis vasspijker. Hulle sal hom weer verwerp. Hulle sal nie na hom luister nie, hulle sal nie na hom gehoorsaam nie. Dit is hoe die mense is. Die mense is 'n afvallige vir barstige volk dit is wat mense geword het hulle is akkoppig en hulle glo net wat hulle wil glo en hulle toets niks met die stem van die Here nie hulle ken nie die waarheid nie omdat die gees van waarheid nie binne hulle lewe nie hulle het geen verhouding gemeenskaplike verhouding met God nie en dit is waar groot probleme groot probleme binneland Suid-Afrika en die res van die wêreld lê mense ken God jy hulle ken hom in die mond ja nie maar nie met die hart nie kom ons gaan verder aan Volgens die woord van die Here in Matteus 13 vers 19 tot 23 kry 'n mens vier tipe Christene. En vandag respekteer ek, dit wil ek vandag sê, elke Christen. Elke Christen, daar's vier tipe Christene. Vandag respekteer ek ieder en elk van julle. Ek respekteer ook julle keuses, julle besluite. Jou godsdienstige reg om van my te verskil, maar die Bybel waarsku ons van van vier tipe Christene. Vertooi nou, ons praat, vertooi, ons praat en praat en praat en niemand wil luister nie. Dit is ook hierdie tipe skrifte wat vir my leer met watter tipe Christen ek te doen het. Nou die eerste tipe Christen wat die Here vir my gee is die bose kom Ja, die bose kom by elkeen van hulle wat die woord van die koninkryk hoor, maar dit nie verstaan nie en vat dan weg wat in sy hart gesaai het. Dit is hy by wie daar op die pad gesaai is. Vertel jy, so, baie keer het 'n plant ons die saad. Ek kan vir jou 50 keer dit sê en Satan kom dit en hy steel daai saad weg en jy kom nêrens hier jy, jy verstaan dit nie. Vertel jy baie belangrik. Dan kry jy die tweede tipe Christen, die man weer by wie daar op die klipbanke gesaai so, is. Dis hy wat die woord hoor, so hulle hoor die woord En dit dadelik met blydskap aanneem. Hulle is dadelik daar Christen en hulle neem dit aan. Hy laat dit egte nie by hom wortel skiet nie. So hulle dien nie Here seker vir so 'n week of 2 of 3 maande dat hulle die voet van die petra af. So hy laat dit egte nie by hom wortel skiet nie en hou en hy hou nie lank uit nie. As hy terwille luister mooi, luister mooi wat die woord sê. As hy terwille van die woord verdruk en vervolg word word hy gou afvallig. So daar waar die plaas bietjie warm word, so Saterdag mesag Abdinigu. As die plaas warm word op pad oontoe dan hardloop hulle weg. Ons sien die disippels in die tuin van Getsemane met Jesus, toe hulle vir Jesus aresteer, toe hardloop al daai disippels weg. Vertel jy soos Daniël met die leeukou, vertel jy, as hulle op pad is leuke dan breek hulle los en hulle hardloop weg. Vertel jy dit is as jy verdruk word of vervolg word, hardloop jy weg, dan raak jy gou afvallig van die woord van God. Dan die derde tipe uh, Christen die man by wie daar tussen die onkruid gesaait is hy wat die woord hoor maar die bekommernis van die lewe wat ons nou sien ons sien mos hoe bekommerd is almal lewe in vrees en vertooi jy alles gaan oor die wêreld maar die bekommernis van die lewe wat word van my werk wat word van my gesin weet jy wat is dit die eindtye wat nou vertooi hoe lewe ek môre so luister mooi Maar die bekommeris van die lewe en die verleidelikheid van rykdom. So geld is hulle god, verstaan jy? Verstryk die woord en dit bly sonne vrug. Verstaan jy, is omdat hulle hou van die wêreld, die geld, die mag, uh die die goeie huise, die mooi karre, die besigheid, die strandhuise. Baie mense is lief vir geld, verstaan jy? En en dit verstryk die woord en dit bly sonne vrug. Verstaan jy, dit gaan net oor geld en dit gaan oor hulle self en rykdom. Dan die vierde tipe Christen En die man by wie daarop goeie grond gesaai is, is hy wat die woord hoor en dit verstaan. Hy dra inderdaad vrug en lewer oes. Soms honderdvoudig, soms 60voudig en soms dertigvoudig. Jy sien my liewe broers en susters, jy kan vandag kyk na jou eie lewe en dan vra jy vir jouself watter tipe Christen is jy? Waar val jy? Waar staan jou sake met die Here Jesus tot 'n baie baie belang? Dan kry jy natuurlik al die goddeloses. Dit is nou die mense wat glad teen Jesus Christus glo nie. Dit is nou ateëste wat nie glo van Jesus se bestaan dat hy gekom het, dat hy gekruisig opgestaan het nie. En natuurlik uh, ander gelowe vir daai mense wat glo aan Satan en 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 Buddha en Mohammed en Kali en Ali al die, al die, die godeloos is mense wat aan ander gelowe vasgevang is vertooi jy kry hulle ook so daar's 'n verskil tussen mense wat die Heilige Gees ontvang het en dan mense wat die anti-krist die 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 boosheid in hulle harte het vertooi daar dis die verskillende mense met wie jy werk as jy werk hier buitekant nou baie belangrik dan kry jy ook 'n uh, groot probleem in ons land natuurlik en dis die waarsêers en die doomprofete. Nou hier's baie van hulle hier buite my liewe broers en susters. Ehm um, ek ontvang baie voice note, uh, baie boodskappe van mense wat dink hulle is God hier buite wat probeer die toekoms eh uh, eh uh, probeer hulle mense mislei en mense vertel wat vir die toekoms wag. Vertel jy een voorbeeld af van Suid-Afrika wat gedoem is. Dis verby hierso. Hulle maak nie negatief, hulle praat alles negatief, vervloek, sê alles sleg. Hulle dryf mense uit hierdie land uit. Hulle harke weg want hierdie land is Hy's tek gemors. Hy's keen grond vas. Daar's niks van hom oor nie. Weet jy wat? Dit is verby. Hierdie land is die volgende, Zimbabwe. Jy weet mos hoe praat mense. Nou liewe my, my liewe broers en susters, dit, dit is wat jy 'n waarskier noem. Dit is wat jy 'n doomproofete noem. Want terwyl hy dit praat, praat hy uit sy eie gees, uit sy eie hart uit. Hy het dit glad nie met God gestaaf en bevestig nie. Vertou hy Amos 3:7 sê die Here vir jou dat hy doen niks nie voor hy sy dienaars, sy profete, sy gesaafdes dit aan hulle bekend gemaak het nie. Nou baie baie dank. Ek wil vandag vir julle Julle kan vlug, julle kan trek, jy kan weghardloop en jy kan deelneem aan al hierdie negativiteit en vervloeking en slegsê van Suid-Afrika. Ek wil vandag vir julle sê, what's the spice? All right, kom ek vertel vertel vandag vir julle Hebreërs 13:5 sê die Here hy sal ons nooit los ons nooit verlaat nie. En weet jy wat die Here het vir Abraham gesê? Al is daar net 10 regverdiges binne 'n dorp of 'n stad, sal hy daai dorp of stad nie verwoes nie, nie vernietig nie. En ek wil vandag vir julle sê my God is nie 'n leenaar nie. En weet jy wat, daar waar jy verdruk word of bietjie vervolg word oor jou geloof Dit is waar baie mense weghardloop. Ons hardloop nie weg en my liewe broers en susters, God is in beheer. Hy is en was nog altyd in beheer. En dit is wat ons in hierdie land en hierdie wêreld kan sien. Mense is op hulle knieë. Ryk mense, skatryke mense wat mag in die hand het, wat ander mense misbruik en op hulle trap om bo uit te kom. Hulle sit in hulle huise vasgevang. Hulle het nie antwoorde van dit wat hulle ervaar en beleef. Nie een van hulle weet hoe hulle die toekoms verder vorentoe moet. Want weet julle wat? Die God wat ons aanbid en dien, is almagtig en hy weet hoe laat die dag van môre. Hy weet wanneer Jesus afkom. En dis hoekom ek vandag vir jou sê as jy ooit gedink het jy's 'n meneer en jy's 'n god hier buite en jy kan jou mag gebruik om op mense te vertrap en mense te misbruik en uit te buit hier buite kan wil ek vandag vir jou sê hierdie is jou eye opener dat jy niks anders te as 'n stuk stof in die lug is nie. Jy's niks my liewe broers en susters. Weet jy wat? Selfs ek ook. Ek is 'n klein korreltjie sand in die middel van die see. Maar weet jy wat met God se gees binne my is ek tot alles in staat deur God wat vir my die krag hier daar buitekant en dis weet jy wat sien hierdie wat hier buite aangaan in hierdie land en hierdie wêreld is 'n absolute groot waarskuwing om om die, die enigste almagtige allerheilige alomteenwoordige God op te gaan soek my liewe broers en susters dis my raad vandag aan jou ek gee nie om wie jy is jy kan die staatspresident wees jy kan jy kan 'n dominee wees jy kan 'n ek maak nie saak wat jy en wie en wat jy is nie ek sê vandag vir jou jy's absoluut nik in die oë van die Here by die oë van die Here is ons almal gelyk en weet jy wat Ja jy jy moet elkeen van ons sal moet self ondersoek doen en terug beweeg tekenbord toe dat definitief en veral hierdie mense wat so waar sê as en doen profete ek wil vir die vir die mense wat vandag na my luister iets baie mooi verduidelik as mense allerhande leens en negativiteit en dote en vervloeking oor oor die president praat en die regering en oor hierdie land Suid-Afrika en oor die mensdom en oor alles die skole die hospitaal die polisie weet jy wat my liewe broers en susters hier's mense wat waar sê is wat doen profete s en weet jy wat daar waar jy na hulle luister en jy aanvaar dit en jy amen dit en dit is alles net shanna na aanvaar jy daai negatief jy jy aanvaar die lewens wat oor hierdie land gespreek word. Hier's baie veral politieke leiers wat allerlei dood, wraak en haat en onvergewensindheid en lewens oor hierdie land uitspreek. My lieve broer en suster, jy het 'n keuse of jy dit glo en of jy na die stem van die Heilige Gees luister. Jy sien, jy kan jou of deur die wêreld mislei of jy kan luister na die stem van die Heilige Gees. Nou as jy soos 'n mens dink en praat, kan Jesus se mens behandel word. Verstaan jy? For ons as jy as jy as jy wil meneer wees hier buite, moet jy verantwoordelikheid vat vir dit wat jy sê en dit wat jy doen hier buite. En ek sê vandag vir jou, vir elke waarseer hier buite, elke doomproofet wat dink hulle self God, wat allerhande leuns oor hierdie land uitspreek. Want ek vandag vir jou sê in Jesus Christus se kosbare naam, verwerp ek Die lewens wat uit jou mond uitkom Spreuke 18:21 sê die Here dat dat lewe en dood tussen die mag van die tong en weet jy wat is die belangste van al ons God verhoor die gebed van 'n sonder God verhoor die gebed van 'n regverdig en ek sê vandag vir jou ek verwerp en weier elke negatiewe uitspraak uit jou mond uit elke dood negatiewiteit en vervloeking wat jy oor hierdie land oor hierdie mense teem uitgespreek oor ons president oor ons regering uitgespreek wat nie van Jesus Christus afkom ek verwerp en weier ek in Jesus Christus se kosbare naam Vader ek bid ook dat U sal optree en al hierdie waarsêers hierdie doemprofete in Jesus Christus se kosbare naam die oordeel straffe vergelding kom U toe dit kom nie koer toe nie dit kom nie satan toe nie kon geen ander heen toe nie dit kom u toe en ek bid dat u sal optree teen hierdie mense wat aan 'n mense mislei en negatief maak en dote vervloeking oor hierdie pragtige land van ons uitspreek. Here hierdie land is die land van melk en honing. En maak nie saak en wat 'n donker gat Suid-Afrika is nie. Ons weet Ons dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige God en U sal ons nooit los, ons nooit verlaat nie. U het gesê, "As daar net 10 regverdiges binne daai dorp of daai stad sal U daai dorp of stad nooit vernietig, nooit verwoes nie. U hoor die gebede van U kinders aan." En dis al wat saak maak. Here, ons ons bid dat U wil in hierdie land sal geskied. Nie Koerse wil of Satan se wil of mense se wil of leierskap se wil in hierdie land sal geskied nie, maar laat U perfekte wil sal geskied in Jesus Christus se kosbare naam en ek sê groot amen. Almite daar. Kom ons gaan verder aan. Weet julle wat baie interessant, uh, my seun het 'n het 'n baie bekende skrif ontvang die week of 2, uh, ja, die week of 2 wat verby is in sy Bybelstudie en daai skrif wat die Here vir ons gegee en vir hom gegee het. Nogal hy kom nogal na my toe en hy wys dit vir my is 2 Kronieke 7:13 tot 14. Ek lees dit gou vir julle want ek wil julle iets verduidelik daarvan. As ek die hemel gesluit hou So dat daar geen reën is nie, dit het ons gesien in ons land en ook in Australië of as ek die springkaan, die springkaan beveel om die land kaal te vreet, dit het ons ook gesien in Noord-Afrika of ek pes onder my volk stuur, dit sien ons nou tans in die land en in die wêreld en my volk oor wie my naam uitgeroep is, toon berou en bid en vra na my wil en draai terug van hulle bose weë af jy moet wegdraai van jou bose weë af as jy lekken sondes lewe is die tyd nou my liewe broer en suster sal ek luister en uit die hemel en hulle sondes vergewe en hulle land herstel dit wat die die woord sê dis my seën wat vir my hierdie woord bring nou wys kyk hoe die Here dit vir ons oopgebreek vir hom oopgebreek hy het dit net vir my kom wys Die droogtes wat ons ervaar dit is die droogtes in Australië en Suid-Afrika wat ons almal ervaar en beleef het in Suid-Afrika en wat ons sien met die vuur in Australië en dan natuurlik die sprinkaanplaag wat ons ervaar en beleef het veral hier op in Noord-Afrika. En baie belangrik as ons kyk na daai sprinkaanplaag en die droogtes, het dit net vir my gevoel ek wil net hierdie skriffie vir julle bysit wat op my hart gedruk het toe my seën dit vir julle wys en dit is Malagi 3 vers 10 en 11 Malagi 3 vers 10 en 11. Ehm um, hierdie is 'n baie baie uh, interessante riglyne bepaling uh vir ons tiendes natuurlik wat die Here vir ons wys in sy woord. Hoorie sou ek lees dit vir julle. Bring die volle tiende na die voorraadkamer toe sodat daar iets te ete in my huis kan wees. En toets my hierin. So dit is die enigste plek wat jy in God se woord vir God kan toets is met jou tiendes of hy die venster van die hemel vir jou sal oopmaak. Nou hier sê die woord en toets my hierin sê die Here die almagtige, toets my of ek nie die venster van die hemel vir julle sal oopmaak en vir julle reën sal uitgiet meer as wat julle kan gebruik nie. Alrite, dit is baie baie belangrike woord hierdie. Nou luister, ek sal die sprinkane keer dat hulle nie die oes op julle lande vernietig nie en dat julle wingerde nie sonne vrugte is nie, sê die Here die Almagtige. Nou, ek vra vandag vir elke boer. Maak nie saak waar jy boer, nie, of jy in Namibië, iewers in Afrika op in Suid-Afrika, betaal jy jou tienis vir die Here. Kan jy vandag jou boeke oopmaak en sê, "Weet jy wat? Ek betaal nie net 'n komma 0.1% van my inkomste betaal vir die. Ek vra vandag vir jou, meneer die boer. Betaal jy jou tiendes vir die Here, 'n 10% van jou inkomste wat jy skoon maak, gaan gee dit vir die huis van die Here, gee dit vir die werk van die Here. Ja of nee? En dit is baie baie belangrik en jy hoef my nie terug te antwoord nie. Jy kan die Here terugantwoord vir dit aanbetref want daar sê die Here as jy dit doen, sal die sprinkane nie jou jou oes kom opvrete nie en daar sal genoeg reën wees. Vertooi en dis hoekom ek vra, jy moet jouself jy moet jouself voor die Here se woord kan sit en vir die Here vra of jy in sy perfekte wil lewe, ja of nee. Nou baie belang dan die derde punt was natuurlik die pes wat onder my volk ingestuur sal word van hy skrif. Dit is natuurlik dit wat ek ervaar en beleef hier buite. As jy kyk na pes reg rondom die wêreld, as jy kyk na Suid-Afrika en die wêreld, vertel hy nou, dit was vir my fantasties dat die Here so deur my seun Hierdie woord en skrif van my gebring is. So dit is baie baie belangrik. Ons sal moet bekeer, ons sal moet terugdraai na die Here. Dit is baie belangrik. Dan die pleit van die bloed van Jesus Christus. Nou luister my liewe broers en susters, luister baie mooi. Drink jou koppie koffie, luister baie mooi wat ek vandag vir julle gaan verduidelik. Luister mooi. Jou liggaam bestaan uit te siel, gees en vlees. En ek wil hê jy moet dit wat ek jou nou verduidelik, sien dit in jou geestesoog. Alraai, baie baie, baie belangrik. Jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid. Baie belangrik. Nou kom jy en jy pleit die bloed van Jesus Christus oor jou. Vertel hy, dit is jy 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 bid dit in geloof en jy sien dit in die gees. Hoe pleit hoe pleit jy die bloed van Jesus Christus oor jou? Baie baie belangrik. Nou luister mooi wat ek vandag vir jou sê. Dat jy moet besef en jy moet weet dat as jou liggaam siel en gees Sien dit nou vir jouself in die geestesoog. As jy in sondes gaan lewe het en en boosheid, die duisternis deelgemaak het van jou siel en gees deur vooruierlikse seks en jy het God se Sabbatdag nie geheilig nie, homoseksualiteit, vertaan jy al daai tipe, jy het iemand verkrag of vermoor in jou lewe, abortus, dan maak jy jou siel en gees veilig. Satan is binne jou sieeling gees. Baie baie belang. Dis ook wat die woord ook sê in Johannes 8 vers 34 36 as jy in sonde lewe, is jy is slaaf van die sonde. Of jy klaar sonderes gelewe het of nog steeds in sonde lewe, jy's 'n slaaf van die sonde. Baie baie belangrik. En die woord sê ook in Romeine 7 vers 20, as jy nie die sonde doen as dit die sonde wat in jou die sonde doen. Verstaan jy wat? Dit is Satan in jou wat jou misbruik as vesting om sy vuil werk te doen. Nou Johannes 8 30:33 sê die Here vir jou dat as die seën van die mens jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. Nou sien jouself, in geloof, al is dit onkundig en 'n gebrek aan kennis pleit jy nou die bloed van Jesus wat almal leer jou om dit te doen. Maar in gees, sien jy sien sien in jou gees te soog dat jou siel en gees nog vuil is. Verstaan jy jou liggaam is vuil, sieling gees van Satan en sy bose magte omdat jy in sondes in jou lewe gewees, daar kan geestelike deure van sondes in jou lewe oop wees of verdeer jouself ofiew bloedkleine kom. Ek wil hê jy moet dit in jou gees tes oog sien. Nou as daai leelike goed nog deel van jou sieling gees tes areas omdat jy nog nooit in jou lewe sondebelynes gedoen het nie en jy het ook nie bevryding gedoen nie. Vertel jy het nog nooit bevryding geharde en dis hoekom die Here ook seën 2 Korintiërs 7 vers 1 jy moet sieling gees gesuiwering gereinig word. Baie baie belangrik want in vlees werk ons met sondebelynes, in sieling gees werk ons met bevryding. Baie baie belangrik. Alraai. Nou wil ek vir jou sê, kyk nou na jou siele. Nou pleit jy die bloed van Jesus Christus oor jou. All right. Dit is goed dat jy dit doen want die bloed van Jesus is een van ons geestelike wapens wat die Here vir ons gee saam met jou wapenrusting saam met die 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 bloed van Jesus wat ons pleit ons kan vra vir engele om ons te bewaar te beskerm Sagaria 2 vers 5 sê die Here hy sal self die muur van vuur om Jerusalem wees en so kan jy die Here opbid en vra dat hy die muur van vuur om jou sal wees maar wat ek wil vir jou sê wat kom in sensus terwyl jou lewe siel en gees nie gesuiwer is nie nou satan nog binne jou lewe nou dink vir jouself nou pleit jy die bloed van Jesus Christus oor jou Dink jy daar gaan vrug en seën wees? Ja of nee? Nee, daar gaan nie wees nie. Ja, die Here bewaar en beskerm want die Here weet jy jy's onkundig, jy's 'n gebrek aan kennis en die Here gaan jou nie met stokke slaan as jy dit nooit geweet het nie, maar wat ek jou wil verduidelik in die geestesrealm, in jou in jou geestesoog dat jy moet kyk na dit terwyl daar lelike goed en jou sieelinggeeste is is, is daar geestelike regte, geestelike deure in jou lewe oop. Ek wil vandag vir jou sê, jy kan die bloed van Jesus Christus oor jou plei tot jy pers is. Terwyl jy sielgees en vlees nie gesuiwer en gereinig is nie, is daar Deere oop in jou lewe, jy sit met 'n probleem. Vertaalmer ek probeer vir jou verduidelik en ek hoop regtig dat julle dit kan verstaan wat ek nou aan julle verduig. Mag die Here julle konvanklik maak en mag die Here julle oortuig vir die saad wat ek sopas in julle harte geplant is. Ja, waar kom die bloed van Jesus Christus vandaan? Is natuurlik met die 10de plaag etadel die bloed van die lam gesmeer op die deurkusyne, die doodsengele verbygekom dat die dodet hulle nie getref het nie, God het hulle bewaar en beskerm. Almal wat binne daai huise was. En dit was die bloed van die lam vleeslik. Vertel hy vandag is Jesus Christus, hy is die lam wat vir ons geslag is en in gees, in geloof vra vir die Here dat die bloed van die lam van Jesus Christus aan ons deurkusyne gesmeer word, ook aan ons lewens, aan ons eie lewens, ons liggame, ons siel, gees en vlees es dit is waarheid die mens bestaan maar ons is tog die tempels van die Here en die Here is baie lief vir ons en dit is hoekom ons die bloed van Jesus Christus pleit oor onsself om ons te bewaar te beskerm en natuurlik oor ons persele en ons huise dit bewaar en beskerm ons en dit is ook geestelik uh uh um, skriftuurlik volg die woord van God en jy kan natuurlik as jy God se stem hoor, kan jy dit met die Here gaan staaf en bevestig. Dit is baie baie belangrik. Ons weet ook hoe is die eersgeborenes van Egiptenare, hoe het hulle gesterwe, mens en dier. En dis ook hoekom ek vandag vir jou verduidelik dat jy moet sielgees en vlees moet jy gesuiwer kom. Jy moet sonder belynes ontvang. Jy moet ook bevryding ontvang om sielgees en vlees voor die Here in suiwerheid en heiligheid te kan staan, dat die Here jou sal verlos en vrymaak van die slawerny van sonde, die reg van Satan wat hy oor jou het. Want terwyl jy in sonde gelewe het of nog steeds lewe het Satan reg oor jou lewe. Vertel jy Eva het een appel geëet en sy was gebind aan sonde. Sy kon nog 800 appels eet, dit sou nie verskil maak nie. Sy was klaar gebind aan die sonde. Dis waar Satan baie regte oor ons mensdom het, die buite onderwit brein en swart. Baie baie belangrik. Ja. Die skrif wat die Here vir my gee is 2 Korintiërs 7 vers 1. Geliefdes, hierdie beloftes is ook vir ons, dat ons dan reinig van alles wat liggaam en gees verontreinig en ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewy. Dis die skrif wat die Here vir ons gee. Nou baie baie belangrik. Die Here wil hê ons moet bekeer, ons moet draai van die sondes af. Erken, bely en distansieer van die sondes wat wat ons vashou, wat ons weggedryf het van die Here, ons lewe in duisternis. Baie baie belangrik. Die Here wil hê ons moet na die lig toe kom. Dis vinnig die skrifte wat die Here vir my gee, hier Sagaria 1:3 en 4 en nou moet jy vir jou volk sê. So sê die Here die Almagtige, "Bekeer julle tot my," sê die Here die Almagtige, "dan sal ek weer by julle wees," sê die Here die Almagtige. Moenie soos julle voorvaders wees nie. Die profete van vroeë het hulle aangespreek en gesê, "So sê die die Here die, die Almagtige, bekeer julle van julle slegte lewe en julle slegte dade, maar hulle was ongehoorsaam. Hulle Het hulle nie aan my gesteur nie sê die Here. Baie belangrike skrifte wat die Here my gee. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee om met julle te deel. Jakobus 5 vers 14 en 16. 14 tot 16. As daar iemand van julle is wat siek is, kyk hoe baie siekes is hier buite kan. Moet hy die ouderlinge van die gemeente laat kom en hulle moet vir hom bid en hom met olie saaf onder aanroeping van die naam van die Here. En as hulle geloofig bid, sal dit vir die sieke genesing bring. Die Here sal hom gesond maak. As hy gesondig het, luister mooi sodat hom vergewe word. Nou luister mooi wat sê die woord, die skrifwoord. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Dis wat die woord van God ons leer. Nog 'n skrifgie wat die Here my gee, 1 Johannes 1 vers 8 en 9 as ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en die waarheid is nie in ons nie, maar as ons ons sondes bely, <coughs> hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sondes en hy reinig ons van alle ongeregtigheid. Baie belangrik nog iets skriffie wat die Here my gee Handelinge 26 vers 18 tot 20 jy moet hulle ooeoop maak sodat hulle hulle van die duisternis tot die lig en van die mag van Satan tot God kan bekeer deur in my te glo sal hulle <coughs> sondes vergewe word en sal hulle deel word van die volk van God ek het eer vir die mense in Damaskus en in Jerusalem en toe die hele Judea En daarna vir die heidene nasies preek dat hulle tot inkeer moet kom en hulle tot God moet bekeer en dit moet hulle bewys met dare wat hulle bekering pas. Vertou jy dis wat ek kyk dit Jesus het gesê gaan uit en Sondag nie weer nie. Vertou jy nie gaan aan en gooi kole nie my genade vir jou genoeg nie. Nee, gaan uit en Sondag nie meer nie. Nog 'n skrif oor die laaste een wat die Here my gees preeke 28:13 Wie sy sonde wegsteek, moet niks goeds te wag te wees nie. Wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal genade ontvang. Is dit nie 'n wonderlike skrif nie? Jy sien my liewe broer en suster, God vat 'n man soos Paulus en binne 3 dae gemaak God hom een van die grootste apostels binne die Bybel. Nou vra ek vandag vir jou, wat dink jy kan God in jou lewe vir jou doen? Wat kan die Here vir jou doen? Wat kan die Here vir, vir jou kinders doen? Wat kan die Here vir jou vrou of vir jou man doen? Vertel aan jy, dit gaan oor wat in die hart aangaan om weg te draai van jou sondige natuur. Dit is baie baie belangrik. Nou ek luister nou die aand uh, so 'n week of so terug, luister ek na uh, die nuus en daar kom 'n boodskap oor die nuus wat die wat wat die persoon van een of ander kerk sê ons mense moet onsself nie aan onverantwoordelike uitsprake skuldig maak dat die virus 'n straf van God is nie. Nou luister my liewe broer en suster, een ding wat ek in my lewe geleer het in die 6 jaar plus wat ek in bediening is, As moenie na mense luister nie, luister na God. En die skrif wat ek wil vandag vir jou gee, wat dit aanbetref om dit te staaf en te bevestig is Handelinge 4 vers 19. Ek lees dit vir jou. Hoor wat sê die Here hierso. Dis Petrus wat hier praat, maar Petrus en Johannes het vullig sê: "Julle moet maar self besluit wat voor God reg is." En dit wat ek vir daai persoon op die televisie wil sê. "Julle moet maar self besluit wat voor God reg is om aan julle gehoorsaam te wees of aan God. Goed, raai by Bybel, gaan jy aan mense, gaan jy na mense luister of gaan jy na God luister? Baie baie belangrik. Hier is baie misleiding en dwaalleer hier buitekant. 'n Mense wat nie 'n uh, klou het wat hier buite aangaan, wat geestelik so blikdindoof is en Satan misbruik al sy vesting om al sy vuil werk te doen en groot skade eintlik in die geloof te bring en ons Christene uit mekaar uit te verskeer deur verdeeldheid en afgunstigheid. Handelinge 5 vers 29 gee die Here ook vir my Petrus en die ander apostels het geantwoord en mens moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. Hartendelik my liewe broers en susters, kry jou woord, kry jou bevestiging van die Heilige Gees af. Moenie na mense luister. Maak nie saak waar hulle die rede soek vir dit wat in hierdie land en hierdie wêreld aangaan nie. Gaan jy op jou knieë gaan soek die aangesig van die Here op. Gaan hoor by die Here wat is die rede hoekom hierdie land en hierdie wêreld lyk like, soos dit lyk. Like. Baie kerke het die Bybel dood gepreek. Met alle respek vandag gesê, baie kerke het die Bybel dood gepreek, dood gepraat. Die die woord is afgewater hier buitekant. Daar's absoluut geen krag in hulle geloof nie. Christene, kyk na die Christene hier buitekant, hulle tree net soos godelose mense op. Daar's nie meer 'n verskil tussen Christen en godelose nie, want hulle almal lewe in sondes op hulle eie manier. Nou baie belangrik, daar gee die Here vir my 2 Timoteus 3:5. Hulle sal nog die uiterlike skyn van godsdienst hê. Dit sien ek elke dag in my lewe. Hulle sal nog die uiterlike skyn van godsdienst hê. Maar die krag van God, wat die krag van God nie sal hulle nie ken nie. Wat sê die Here vir ons? Bly weg van sulke mense af. Vert้ยe, hulle here here aan die een kant dat hulle by die kerke uitstap, is hulle twee verskillende mense. Daar's geen krag in hulle geloof nie. 1 Korintiërs 4:20 gee die Here vir my. Die koninkryk van God is immers nie 'n saak van praatjies nie, maar van krag. Jy sien, die Bybel is dood gepreek, dood gepraat. Daar's geen krag in ons geloof nie. En dit is ook op vandag, nee, ek ek is ek wil vandag vir sê ek is niemand se vyand nie. Ek is nie die kerk se vyand nie tigte regwysing en vermaaning is is nog altyd alles deel van 'n Christelike van jou Christelike groei saam met die Here Jesus Christus. Dit is deel van jou dag tot dag bestaan. Ek kan nie weet waar jy is nie, my liewe broers en susters. Jy kan nie weet waar ek is nie. Ons almal het mekaar nodig hier buite. Maar ons almal moet opreg wees diensbaar vir God se werk maar ons moet kan luister ons moet kan tug vir te regwysinge en vermaaning moet ons kan ontvang my liewe broer en suster en dit wat baie belangrik is as daar probleme is as as daar iets op jou hart gesit word dan kom 'n boodskap deur 'n boemelaar na jou toe moet jy bereid wees om te luister self ondersoek te gaan doen en in jou gees en jou hart met God te kan praat en daai tug daai vermaaning aan er, aanvaar en werk maak daarop en die aangesig van God gaan opsoek ons krag ons geloof is is kragteloos. Die Bybel is afgewater hier buite. En dis hoekom ek vandag vir julle sê, weet jy wat, ons is die grootste Christen in die hele wêreld, maar weet jy wat, kom saam met my, kom staan op Tafelberg en kyk hier na Suid-Afrika, dan dan sien jy, daar's nie die Heilige Gees nêrens te sien in hierdie land nie. Dieselfde met hierdie wêreld hier buite. Ons godsdiens het, het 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 totaal en al afgewater. Ons geloof is kragteloos. Hoor wat ek vir julle sê en ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek spreek in Jesus Christus se naam. Nou baie belangrik Daar wil alles goed gaan in hierdie land, sal niemand bekeer nie. Dis absoluut die waarheid. Jy sien my liewe broer en suster. Daarwel jy geld maak en jy die beste in die lewe, jy ry die beste karre, verstou jy die meeste kos, die meeste drank, jy jy die beste van die lewe, jy het jy nie 'n flippin saak met geen arm persoon jy buitekant teen. Dis wat gebeur. Terwyl alles lekker gaan in 'n land, staan niemand bekeer nie, maar jy's daar waar God intree, waar die mad onder mense se voete uitgeruk word. Dit is jy's daar waar mense op hulle knieë somme val en begin vra vra en terugdraai na die Here toe. En dit het ons natuurlik talle voorbeelde in die Bybel gesien wat mense so teruggedraai het na die Here, dan dat hulle God se tooring oor hulle laat kom die Israeliete en dan vra hulle God vir om verskoning en dan lew hulle weer in sondes. Daar's talle talle voorbeelde in die Bybel wanneer God se toorn oor mense gekom het. So daar's 'n doel en 'n rede. Ons mense moet begin vra, vra, dit is nie sulke dinge gebeur nie net omdat dit moet gebeur nie. Daar's 'n doel en 'n rede vir alles. Nou, ek wil vandag vir julle sê en hy's te baie baie mooi. Ek Kurt Jordan is niemand se leier nie. Daar is net een leiers en sy naam, daar's een leier en sy naam is Jesus Christus. Luister na hom. Wie luister mooi? Hier's baie mense wat agter mense aan hardloop. Hierdie een is vir Angus Bag en hierdie een is vir Koort Jordan. Hierdie een is vir die persoon. Hierdie hierdie een is weer vir die pastoor. Hierdie een is weer vir die. Ek sê vandag vir julle, julle het een middelaar tussen jou en God en sy naam is Jesus Christus. Jy sien baie mense aanbid die skepping in plaas van die Skepper. Vertooi jy daai dom nie of daai pastoor of wat hy ook al profetie voorvoë sê spring in die vuur dan spring almal in die vuur. Dis die grootste fout wat jy in jou hele lewe gemaak het. Dis hoekom ek altyd vir julle sê, weet julle wat? Jy het 'n godsdienstige reg om van my te verskil. Alright, dit gaan nie oor koerd se opinie of oor jou opinie of oor Satan se opinie. Dit gaan oor God se opinie. En dit wat uit my mond uitkom, is my raad vandag aan jou. Moenie in die vuur gaan spring omdat jy voel ek sê spring in die vuur. Ek sê vir jou, gaan voor jou bed gaan kniel en vra vir God, alles wat ek vandag hier praat, kom dit van hom of ja of nee. Dit is belangrik my liewe broers en susters. Dis ook moet ek ook vir jou sê, ek is niemand se leier nie. Daar is net een leier en sy naam is Jesus Christus. Luister na hom. Luister na sy stem. Daar is net een middel daar tussen jou en God. Sy naam is Jesus Christus, niemand anders nie. Die skrifwoord wat die Here vir my gee om dit te staaf en te bevestig, dit wat ek sê is Matteus 23 vers 8 tot 11. Matteus 23 vers 8 tot 11. Maar julle moet julle nie rabbi laat noem nie. Net een is julle leermeester en julle is almal broers. Moet niemand hier op aarde as vader aanspreek nie, want een is julle Vader, die Vader in die hemel. Luister nou mooi. Julle moet julle nie leierslat noem nie want een is julle leier en dit is die Christus, Jesus Christus. Maar die grootste onder julle moet bereid wees om ander te kan dien. Jy sien my liewe broers en susters, dis die voorbeeld wat ons koning en broer verlosser en saligmaker, ons rolmodel Jesus Christus vir ons kom wys het is om nederig sagmoedig te wees, bereid om voete te was. Vertel jy as jy wil eer te staan in God se koninkryk, moet jy bereid wees om ander mense te kan dien. En dit wat ek doen, vertel jy, ek sit nie hierdie goed op om te probeer baas speel oor niks en niemand. Ek dit wat die Here my hart doen, dit wat die Here vir my en my gesin en my lewe doen, sit ek op sosiale media neer. En dis jou keuse of jy dit vat of nie. Dis jou keuse of jy dit luister of halfpad luister of wat jy daarmee wil doen. Maar dis my werk. Waar, dis waarvoor ek opgeroep is. En dis hoe kom ek dit doen. Jy het 'n keuse. Verstaan jy as jy nie wil hoor nie, is dit jou eie skuld. Maar op enige dag ek verwag nie dat mense agter my moet aanloop nie. Ek weet dat jy het een middelaar tussen jou en God. Vir God is dit belangrik om met joue vrou. Hoekom sal God met my praat en nie met jou nie? God wil 'n verhouding met jou hê en dis baie belangrik dat jy God sal opsoek en daar waar jou stem stil is, dat jy hoop sal gaan soek want dis belangrik, dis vir die Here belangrik dat jy in suiwerheid en heiligheid voor hom staan en dat jy sy stem kan hoor dat hy jou kan gebruik. Hoe moet hy jou stuur? Hoe moet hy jou gebruik? breek. Hoe moet jy vir 'n opdrag te gee? Hoe wil jy om deel maar van jou geld en jou gesondheid, jou huwelik, jou kinders, jou vrou of jou man as jy dan nie God se stem kan hoor nie. En dit is waar die grootste probleem van ons Christendom geloof lê onder nie net in Suid-Afrika nie, maar in die, in in die hele wêreld. Ons mense, as ek van dafvle sê, wat is jou geestelike gawes? Moet jy vir my kan sê wat is jou geestelike gawes? As ek van dafvle sê, kan jy God se stem hoor? Moet jy met God 'n verhouding hê? As jy hier omdraai en sê vir my kort, ek weet nie wat is my geestelike gawes en ek kan God se stem nie hoor nie. Wil ek van dafvle reguit sê, Daar's 'n probleem in jou lewe. Jy moet God gaan opsoek. Daar's probleme, vertaan jy, en en jy moet regtig 'n uh, moeite doen om die Here se aangesig te gaan opsoek. En dis hoekom ons daar is om te help, om hande te vat met almal hier buite, maar kom ons gaan aan. Wat ek wel vir jou wil vra vandag, hoe sterk is jou geloof? Jy kan nie wil weghardloop as die plaas vir jou te warm word my liewe broers en susters jou geloof moet en tyd deur enige beproeving of verdrukking kan vas staan vertooi as ons self kyk na hierdie omstandighede wat ons hier buite sien daar was sadrag mesig en abed nie hulle het nie weghardloop toelop pad oontoe is nie hulle was bereid om te sterf vir God se koninkryk en hulle het geweet God kan hulle red maar alreeds al, al hierre hulle nie, sal hulle nog steeds nie aan 'n ander god gedien het nie dan gaan ons maar oontoe en nou, dan moet ons maar sterf jesus was ook vertooi hy is, is gekruisig dat dit verdien nie. Vertaal my hy's gekrys omdat hy die waarheid gepraat het deur wie deur sy eie mense. So partykeer segte goed gebeur soms met goeie mense ook. Daar was Daniel in die leeukel, dieselfde Hy kon weggehardloop het, hy kon gevlug het, hy het dit nie gedoen nie. Hy was bereid om opgevreet te word deur die leues as dit moet, maar hy staan op sy geloof. En dit wat ek vandag vir julle sê, jy kan nie weghardloop en sê Here, Here, maar as die plaas warm word, hardloop jy weg nie. Neem my liewe broers en susters, dan is jou, jou jou bewys van bekering vals en die gees wat binne jou is nie opreg van God af nie. Daar sê die Here selfs in Hebreërs 12:4, jy het nog nie so teen die sonde weerstand gegee dat dit vir julle stryd om lewe en dood geword het nie en dit is absoluut die waarheid. Jy het jou geloof al vir jou stryd geword. Die weerstand wat jy vir die sonde beetie buite tussen lewe en dood. Het jy al so sta, sterk gestaan in jou geloof? Vra dit maar self af en sit jy maar 1 + 1 bymekaar my liewe broers en susters. Ek wil vandag vir jou sê Jy kan nie al ewig in die boot wil sit en verwag dat God alles moet doen nie. Jy kan nie my liewe broer, suster, nee, jy moet uit die boot uit klim. Jy moet uittreë in geloof en jy moet luister wat God vir jou sê na die opdrag van die Here en jy moet gehoorsaam wees aan sy woord. Ek wil vandag vir jou sê God het jou nie 'n gees van vrees gegee nie. Hy het jou 'n gees van liefde en krag en selfbeheersing gee. Dis wat die Here ook sê in 2 Timoteus 1:7. Ek lees dit vir julle 2 Timoteus 1:7. Die Gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en met liefde en selfbeheersing. Dis absoluut absoluut die waarheid my, my liewe broer en suster. Ek wil vandag vir julle sê dat Jy moet kan teer enige iets hier buite kan, moet jy kan sterk staan vir jou geloof. Maak nie saak wat die wêreld op jou neergooi nie. Jy moet, jy moet kan sterk staan in jou geloof en vertrou dat die Here vir jou uitkoms sal gee. Definitief. Ek wil vandag vir julle sê die woord sê. Luister mooi. Uh geen wapens sal teen jou gesmee word en geen haarsel van jou kop afval sonder die wil van ons Hemelse Vader nie. Uh, Jesaja 54:17 en Ja Handelinge 27:34 sê die Here dat selfs die hare is op jou kop getel. God is in beheer my liewe broer en suster van goed en sleg. Hy is, hy was nog altyd in beheer. En hier sê die Here ook vandag vir jou, drink daai koppie koffie. Ek wil net hê jy moet rustig raak en saam met my net luister. Ek weet ek praat baie, maar dit is wat die Here op my hart gelê het en ek het notas gemaak. En dis hoekom dit so belangrik is dat jy jou hart sal oopen en konsentrasie sal behou in luister wat die Here op my hart gedruk het. Dis hoekom ek praat want die Here wil hê dit uitkom. Jy moet dit inneem. Jy moet kan hoor wat die Here sê. Wat maak jou onrein? Daar het Jesus Christus klaarge self gesê, "Wat maak jou onrein?" Matteus 15 vers 10 en 11. Toe het Jesus die menige genade geroep en hulle gesê, "Luister mooi." Julle moet nou luister en mooi verstaan. Hier praat Jesus, die seun van God, die Christus. Dit is nie wat by die mond ingaan wat die mens onrein maak nie, maar wat by die mond uitkom, dit maak 'n mens onrein. Jy sien wat die hart Dit wat binne jou hart aangaan, wys die persoon wat jy is. Verstaan jy? Toe die toe toe die toe die toe die toe die toe die gemors in ons land begin ontplof, toe toe harkoop mense mekaar plat. Verstaan jy? Hulle koop die hele winkels leeg. Hulle het nie 'n saak met geen ander mense. Hulle het die toele papier. Hulle het alles leeg gekoop dat daar niks vir ander mense is nie. Maar weet jy hoekom? Hulle dink net aan hulself en dit wys vir my wat binne die hart aan gaan. Selfsug, dit gaan oor me myself and i. Jy het nie 'n saak met niks en niemand hier buite nie. En ek wil vandag vir jou sê Jesus Christus sou nie so opgetree het nie. Niemand sal iets op aarde kan en dis wat die Bybel ons leer, my liewe broer en suster. Niemand sal iets op hierdie aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Dis wat die Bybel ons leer. God is in beheer van alle seignale wat hier rondom ons aangaan. Maak nie saak of hierdie aanslag van Satan aangevra is en of dit God self is wat optree nie. Hier sê die Bybel, niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is in die Skrifte wat die Here daar vir my gee, Johannes 3 vers 27. Ek lees dit vir julle. Johannes het hulle geantwoord, "Niemand besit enige bevoegdheid om iets te doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. So kom ek vertel jou vandag iets. Niks wat op hierdie aarde gebeur. Maak u self wie en wat jy is en jy sal dit nie kan doen as God nie daai bevoegdheid vir jou gegee het nie. As dit nie uit die hemel uit gekom het nie. Daar's 'n doel en 'n rede vir alles. Nog 'n skrif wat die Here my gee om dit te staaf en te bevestig is Johannes 19 vers 11. En Jesus antwoord hom: "Jy sou geen gesag oor my gehad het as dit nie van bo aan u gegee was nie. Daarom het hy wat my aan u uitgelewer het, groter skuld. Jy sien my liewe broer en suster, goed en sleg. Ons mense dink ons is in beheer. Ons is nie in beheer nie. En hoe die Here met my dit gewyse wat vir Simon Petrus wat vir Jesus is, sê, "Jesus, ek sal tot saam met jou sterf." En Jesus wat omdraai vir hom sê, "Weet jy wat? Voor daai haan kraai, gaan jy my 3 maal verloen." En weet jy wat? Voor die haan kraai toe, hierdie presies net so gebeur. En daardie Here het vir my gewys, ons dink ons is in beheer. Ons is nie in beheer nie. Spreuke 16:9 sê die woord, jy beplan jou pad, maar God beplan jou weë. En dis hoekom jou lewe bestaan uit keuses uit. Maak seker dat jy wegdraai van die sondes af, dat jy God se woord begin gehoorsaam. Die Bybel is jou fondamente, riglyning, kompas om die ewige lewe te kan behaal. Jy weet my liewe broer en suster, Moses toe toe God se toe God se toren ontvlam het oor die Israeliete, het Moses op sy knieë geval in die woestyn en ja God se toorn het opvlam wat uit die Israeliete van die aardbol af wil gevee toe val Moses op sy knie en hy pleit vir God vir vergifnis en genade weet jy wat God het sy gebed nie net aangehoor nie God het sy gebed verhoor een man tussen 1 miljoen plus mense En dis hoe kragtig ons skrifte is wat ons moet bid vir mekaar en mekaar vertrou dat die Here sal uitkom bring. En weer eens het die Here vir my om dit te staaf te bevestig Jakobus 5 vers 15 en 16 gee waar die Here sê as as 'n gelowige as en as 'n hulle gelowig bid sal dit vir die sieke geneesing bring. Die Here sal hom gesond maak. As hy gesondigheid sal dit hom vergewe word. Bely julle sondes. Hier sê die Here weer, bely julle sondes eerlik teenoor mekaar. Dit bet vir mekaar sodat jy gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee, Johannes 9 vers 31. Ons weet dat God nie na sondaars luister nie. Luister nie my God in die hemel. Luisterie na sondaarnie. So as jy in homoseksualiteit vasgevang is of jy lewe in voorhuwelikse seks of jy verkrag of vermoor mense of jy het dit gedoen, as jy drink en dwelmse gebruik en jou vrou slaan en eegbreek pleeg en oorspel en by hoerhuise opeindig en lewe en besig is met afgodsdien soos broederbonners en vrymeselaars, vrymeselary en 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 'n uh, oproep van voorvadergeeste rituele as jy besig is met valse gelowe Hoor die woord van die Here. Ons weet dat God nie na sondars luister. God gaan nie na jou luister en vergeet dat jy jy gaan teen die dak dakvas bid. Hoor wat ek vir jou sê. Maar as iemand vir hom ontsag het en doen wat hy wil hê, luister God na hom. Jy sien my liewe broer, God luister nie na sonder. Hy luister na 'n regverdige persoon. Baie baie belangrik. Nou baie baie belangrik. Ons weet dat almal van ons maak foute en ons moet juis bid vir mekaar. Nou iets wat die Here baie sterk op my hart gedruk het is die respek vir ons regering. Nou of jy vir hulle gestem het of hulle nie gestem het of jy saam met hulle stem of nie saam met hulle stem nie, ons moet respek hê vir ons regering en Ons geloof is natuurlik baie sterk. Vertou jy as, as die regering besluit dit om vir 21 dae die land af te perk, jy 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 moet in jou huis bly, dan moet ons hulle respekteer. Vertou ek ook, ek het baie sterk 'n geloof. Ek is bang vir niks nie, my liewe broer en suster, maar ek is respekvol en gehoorsaam aan God se woord wat vir my leer om vir my regering, vir my president, vir sy kabinet respekteer. Ek bid vir ek ek behandel hulle met respek, want jy kan jouself indink as almal in hierdie land net maak soos hulle wil. Hoe sal hierdie land kyn ek weet daar's mense wat net maak wat hulle wil maar God sal oor hulle oordeel. Vertraag jy hou jou, jou kan skoon as een in die vier spring beteken dit nie jy moet ook in die vier spring. Dit is baie baie belangrik. So die skrifwoord wat die Here ook vir my gee om vir julle te gee om respectvol te wees teenoor julle regering is Romeine 13 vers 1 vers 2 en vers 7. Luister na die woord van die Here. Elke mens moet hom onderwerp aan die owerhede wat oor hom gestel is. Daar is immers geen gesag wat nie van God kom nie. En die owerhede wat daar is, is daar deur die beskikking van God. Wie omteen gesag verset, kom dus in opstand teen die ordening van God. En wie in opstand kom, sal sy verdiende straf kry. Gedees aan almal wat hulle toekom belasting, as dit belasting is, aksies as dit aksies is, ontsag as dit ontsag is en eer. Altet eer is my liewe broer en suster, respekteer jou regering of jy vullig gestem het of nie. Hulle is in beheer van hierdie land en God het dit of vertooi of God dit toegelaat het in die hemel, dit is toegestaan. Nou, hulle is in beheer van die land en ons moet dit respekteer. Baie belang, jy kan nie in opstand en rebellie teenoor God kom of teen die Bybel nie. Dit is die Bybel wat ons leer. Hulle het die gesag wat bo ons gestel is. Ons moet hulle respekteer. Nou selfs Jesus het die regering gerespekteer. Hier wys die Here vir my, hy bewys dit dat selfs Jesus, hy eie seun, het respek gehad vir die regering in die Skrifwoord wat hy vir my gegee het was Matteus 17 vers 24 tot 27. Ek lees dit vir julle. By hulle aankoms in Kapernaan het die amptenare wat die tempelbelasting invorder na Petrus toe gegaan en gesê: "Wat van julle leermeester? Betaal hy dan nie tempelbelasting nie?" Ja, natuurlik antwoord hy Toe hy in die huis kom, was Jesus hom voor met die vraag: "Simon, hoe dink jy, van wie vorder die konings van die wêreld tol of belastings in? Van hulle seuns of van ander mense?" Toe Petrus antwoord: "Van ander mense," sê Jesus vir hom, "dan is die seuns mos vrygestel. Maar ons moenie hierdie mense aanstoot gee nie." Kom sit jy toe in 'n goeie hoek in en die eerste vis wat byt moet jy uittrek. As jy sy bek oopmaak sal jy 'n silwer muntstuk daarin kry. Vat dit en betaal hulle die belasting vir my en vir jou. Jy sien my lieve broer en suster weer eens kom met daarop neer. Ge gee die keiser wat hom toe kom. Ons moet respekvol wees teenoor ons regering. Dit baie belang, dis ook vir die Here baie belangrik. Matteus 22 vers 21, gee die Here vir my. Die keisers en antwoord hulle. Jesus sê vir hulle, gee dan aan die keiser wat aan die keiser behoort en aan God wat aan God behoort. Baie belang, dit is vir die Here belangrik dat ons die regering wat bo ons gestel is sal respekteer. Dit is vir die Here baie baie belangrik. Dit is luister baie mooi. Ek weet ek is amper klaar my liewe broers en susters. Ek is amper klaar. Dit is God se wil dat ons almal met hardwerk en ons brood en botter op 'n eerlike manier moet verdien. Dit is God se wil. Dit is God se wil. God wil hê ons moet vir mekaar sing en mekaar vermaak. So dit baie konserte hier buite kan. Vertel jy ek weet ons is almal lief vir musiek en ons, ons ons geniet baie mense se sang en vertel jy hoe hulle ons vermaak. Ons almal geniet. God wil hê dit moet gebeur. Vertel jy God wil hê ons moet sport beoefen. God wil hê ons moet skool toe gaan. God wil hê ons moet saam met vriende en familie kan kuil. Hy is nie 'n monster nie. Hy wil ons nie met stokke en klippe dag en nag aaslaan nie. God wil hê daar moet 'n balans in ons lewens wees teen opsigte van ons huisgesinne. Dis vir God belangrik. Maar luister mooi vandag. Ons moet God ten alle tye kan respekteer en alles en gehoorsaam wees aan sy woord, die Bybel. Dit is vir God verskriklik. So die Here sê vir jou, weet jy wat? Geniet die lewe hier buite wat ek vir jou gee. Maar weet jy wat, my gees, my Jesus Christus moet op die troonstoel van jou hart sit. Die Bybel moet jou kompas, riglyn en fondament wees om die ewige lewe te behaal. Die Bybel gaan vir jou sê, weet jy wat, heilig my Sabbatdag. Die Bybel gaan vir jou sê, moenie skinder nie. Die Bybel gaan vir jou sê, moenie wraak pleeg nie. Die woord gaan vir jou leer, moenie moord pleeg nie. Die woord gaan vir jou sê, moenie aan ander mense doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Die Bybel gaan jou so baie dinge leer. Maar dan moet jy hom lees en jy moet weet wat daar binne geskrywe staan en jy moet God kan gehoorsaam wees. Bybye beloved. Nou ek wil vandag vir jou sê, sien jy wat hier buitekant aangaan. As jy kyk na Suid-Afrika en die res van die wêreld, maak nie saak hoe ry jy is nie, my liewe broer en suster. Maak nie saak wie wat jy is nie. Maak nie saak waar jy bly of met watter kar of motor jy ry nie. Maak nie saak of jy gebreklik is, vet of maar jonk, mooi, lelik, by God is ons almal gelyk. Onthou dit altyd vir die res van jou lewe. En ek sê vandag vir jou: Bekeer. Bekeer, bekeer, bekeer. Ek wil vandag vir sê jy as Christen kind van God, dis in is 'n direkte verteëworder van God se koninkryk. Jy moet jou lampe volmaak, jy moet die lig laat skyn. En ons is almal almal deel van Suid-Afrika. En waar goed en sleg, vertooi as daar optogte is, as daar noodlot is, dan tref dit ons almal want ons is deel van die land. Vertooi as hulle die snel weer af skort dan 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 pla het ons dit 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 tref ons wat ons wil graag werk toe gaan ons wil bou of vertaal ons wil hierdie land bou ons wil nie al ewig alles afbreek en tantrums gooi en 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 die hele wêreld vol jaag en vol hardloop nie dis in en elk geval wêreld dit hoe mense optree wat in die wêreld is maar jy moet besef en weet as Christenkind van God dat maak nie saak wat in hierdie land van jou of in jou land of dit nou Namibië is en of dit Australië is Jy as Christenkind van God gaan saam deel wees van hierdie noodlot dit. Vertel as God optree, tree teenoor almal op. En dis hoekom dit so belangrik is vir almal te bid. Die wat nog nie tot bekering kom nie, dat die Here sal intree, hulle harte sal versag, hulle tot inkeer bring en die harte van klip uit hulle liggame uit sal ruk en hulle harte van vleis gee van liefde en omgee vir hulle medemens. Jy moet onthou dat Vir God is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag. God se tyd is nooit te vroeg of nooit te laat. Sy tyd is altyd perfek. En dis waar jy, as jy dan 'n Christen kind van God is en jy is perfek en jy doen alles reg, jy lewe na by die Here, gebruik jou gebed. Gebruik jou tyd saam met die Here om te bid vir die wat nog nie tot bekering kom nie, want Jesus Christus het nooit sy rug op niks en niemand gedraai nie. En ek weet nie van jou nie, maar ek beplan ook om dieselfde te, te doen nie. Verstaan jy? Ek gaan nie my rug op niks en niemand draai nie. En baie baie belangrik, Jesus het jy's gekom vir fisiekus en vir sondaeers en dit is daar waar ons bietjie uit ons gemaak sone moet begin uitkom en ons opdragte van die Here af begin ontvang, geloof in ons voete te sit en diensbaar en breekbaar word vir God se werk hier buite. Dis baie baie belangrik my liewe broer en suster. Ek is amper klaar. Ek is nou in die laaste gedeelte Opperklaar. Jy weet, ek wil vandag vir jou sê, die Woord leer vir ons dat die wat sterk is in geloof moet bid vir die wat swak is. Hier is van ons wat bang is, wat vrees en angs het al, is hulle Christelike glo in Jesus Christus, is hulle swak in geloof, hulle is nie sterk in geloof nie. En die Here leer vir ons, ons wat sterk is in se geloof, moet jy bid vir die wat swak is. En die twee skrifte wat die Here vir my gee om dit te staaf en te bevestig, is Romeine 14 vers 1. Um, ek lees hom vir julle aanvaar die een wat in die geloof swak is sonder om met hom te stry as sy opvatting van joune verskil. So die Here wil nie ons moet bekleef met weet met, met, met die woord nie. Verstaan jy oor die woord nie. Dan Romeine 15 vers 1 op ons wat sterk is in die geloof rus die verpligting om die swakhede te verdra van die wat nie sterk is nie. Ons moenie aan onsself dink. Vertel, ons moenie aan onsself dink nie. Hoe baie van ons mense wat sê hulle is Christene, Sondag steek hulle hande op dan s' hulle Christene, maar weet jy wat, toe die bom ontplof in Suid-Afrika en die res van hierdie wêreld, toe worry hulle net oor hulle self. Hulle gaan koop hulle koffers kaste vol, hulle maak die hekke toe, hulle maak die mure om hulle huise toe en hulle worry net oor hulle self. Hulle het nie saak met geen weduwee, geen weeskind, geen ou mens, geen arme mens nie. Hulle het nie saak gehad nie. En ek wil vandag vir julle sê as jy een van daai tipe Christene is, het ek vandag twee woorde vir jou. Sis, skaam jou. Dit is wat ek vandag vir jou wil sê. Sis. Weet jy wat nee, ek wil vandag sê een kan nie almal help nie, maar almal kan een help. En dis waar jy jouself jou jy hart sal moet ondersoek en kyk waar jy jouself op die oomblik bevind in Jesus Christus se kosbare naam. My liewe broer en suster, ek wil vandag vir jou sê as jy bang om dood te gaan. Hier waar ek en jy vandag praat, hier waar jy na my luister. As jy vandag jy hart opsteek en jy sê ek is bang om dood te gaan wil ek vandag vir jou reguit sê, dan is jou lewe nog nie reg nie. Ehm um, die woord sê dat Matteus 10 vers 26 en 28 wie gevrees moet word. Ons moet nie bang wees nie, my liewe broer en suster. Hier leer die woord ons wie wie gevrees moet word. Ek lees dit vir julle Matteus 10:26 tot 28. Moet dus nie vir mense bang wees nie. Daar is niks Daar is niks bedek wat nie openbighou weet openbaar gemaak sal word nie en niks geheim wat nie bekend sal word nie wat ek vir julle in die donker sê moet julle in die daglig sê en wat julle in wat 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 in julle oor gefluister word moet julle van die dakke af uitbassyn dit is wat ek doen ek bring dit wat die Here op my hart gelê het bring ek uit vertooi van die dakke af oor die netwerke uitbassyn ek alles wat die Here op my hart kom lê moenie bang wees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie. Nee, vrees hom eerder wat sowel die liggaam as die siel in die hel kan laat vergaan. So as daar vrees moet wees, moet jy 'n eerbiedige vrees liefde en respek vir jou God en Here, die enigste God wat op die troonstoel sit, die God van Abraham, Isak en Jakob, die God ek is die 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 koning van volke van nasies wat gister vandag môre altyd dieselfde is jy moet 'n eerbiedige vrees liefde en respek vir daai god hê baie belangrik en jy moet sy woord kan gehoorsaak nou ek wil vandag vir julle sê as jy bang is om dood te gaan wil ek vandag vir julle sê jou lewe is nog nie reg nie filipense 1 vers 21 sê die Here vir jou wat om te lewe is vir my Christus en om te sterwe is vir my ewins en dis waarlik so dat die dooie is die dooies begrawe sê die woord volg jy my My lewe broer sister hier waar ek sit is my lewe 'n offer vir God. 100% offer siel gee vlees verstand in hart. En maak nie saak wat die Here van my verwag in my lewe nie. Ek is bereid om my lewe af te lê vir my medebroers en susters in die Here hierdie ek is bereid om my lewe af te lê vir die koninkryk van God. Daar waar ek deur beproewes en verdrukking gaan, dan verstaan ek nie altyd alles nie. Weet ek waar ek swak is, is my God sterk en word my Vader in die hemel bo alles verheerlik. En ek sê vandag vir julle, weet jy wat 'n uh, wat 'n absolute eer en voorreg is dit om deel van Christus Jesus se lyding te kan wees. Weet jy, daar's 'n skryfwoord in die Bybel 2 Korintiërs 10 vers 17 en 18 wat die Here sê, weet jy wat, as jy roem moet jy in die Here roem die een wat die beproewing deur staan het Esie die een wat homself prys nie, maar die een wat deur die Here geprys word. Dis net 'n kragtige skrif nie. En ek wil vandag vir sê elke dag lewe ek my lewe vol uit. Elke dag as ek my oë oop maak, is dit a, vir my 'n eer en 'n voorreg om die Here in heiligheid in met 'n passie en geregtigheid en heiligheid te aanbid en dien. En te dink voor ek praat, te dink voor ek optree en die Bybel naby my hart te dra en gehoorsaam te wees aan die woord van God. Weet jy, dis nie moeilik nie. Dis nie moeilik om 'n kind van die Here te is nie. Moeilik om nie in sones te lewe. Jy moet net die Here deel maak van jou dag tot dag bestaan en die lig laat skyn en mense leer wat God is. Verstaan, jy kan nie vir mense wil red as jou eie huis uitmekaar het val nie. Jy kan ook nie vir mense foute uitwys as jou eie lewe uitmekaar het val nie. Jy moet in suiwerheid en heiligheid voor God staan. Dis verskriklik belangrik. Ek is amper klaar. Jy weet my liewe broers en susters, Jesus het sy lewe vir ons afgelê. Is jy bereid om jou lewe ook af te lê vir jou medebroers en susters in die Here Jesus Christus? Dis wat ek vandag vir jou vra. Is jy bereid om dit te doen? Ek is bereid om dit te doen. Want die Skrifte sê ook in Johannes 15 vers 12 tot 17 wat Jesus dit staafbevestig deur sy woord. Dit is my opdrag. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefhet. Niemand het groter liefde as dit nie dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle vriende omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitgekis nie, maar ek het julle uitgekis en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra, vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee wat julle ook al in my naam vra. Dit beveel ek julle, julle moet mekaar lief hê. Jy sien my liewe broer en suster, Ek sê altyd, weet jy wat, hoe wil jy vir God met jou lewe vertrou as jy hom dan nie eers met jou geld vertrou nie? Vertel jy betaal jou 10, ondersteun jou kerk, onder kyk jy na jou ouers. Vertel jy as jy God eers as jy God nie eers met jou geld kan vertrou nie, hoe wil jy vir God met jou lewe vertrou? En dis baie belangrik. Hier sê die Here ons moet lief wees vir mekaar. Dit jy die, as jy jou lewe moet aflê vir vir 'n medebroer en suster in die Here Jesusgete. Hoe het jy opgetree toe die toe die bombars in Suid-Afrika, toe almal so kos gaan koop? Toe worry jy net oor jouself. Ek bedoel vandag as jou ma vol, jy het 'n dak oor 'n kop. Hoe lyk dit hier buite? Kan jy jou hand opsteek en sê, weet jy wat? Ek het ten minste na iemand gekyk. Ek het vir hom kos gekoop, ek het hom versorg. Ek weet hy's op 'n goeie plek. Dan dan kan jy jou hand laat sak dan aanvaar ek dit so. Maar as jy vandag net lewe vir jouself en jou eie kinders en jou eie mense wil, ek vind daar vir jou sê, jy het baie huiswerk om te doen my liewe broer en suster. Baie baie belangrik. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee om met julle te deel is 1 Johannes 3 vers 16. Hoor hierdie pragtige skrif. Hieraan weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê. Ons behoort ook ons lewens vir ons broers af te lê. Jesus het vir ons die voorbeeld kon stel. Hy is die roolmodel. En dit is hoe jy elke dag moet lewe vir wie sy lewe wil behou, sal sy lewe verloor, wie bereid is om sy lewe verloor sal dit terugkry. Dis wat die woord ons leer. En dis hoe kon jy moet lewe met die passie om 'n verskil te maak. As my lewe as 'n heilige offer vir God 'n verskil kan maak vir verharde buite en siele kan red en die geestesriem kan oopbreek tot voordeel van God se koninkryk my lewe siel gees weerstand en harte sou offer vir God Romeine 12 vers 1 tot 5 ek is 'n heilige offer vir God ek het myself vir die Here gee siel gees weerstand en hart 'n 100% offer God is 100% deel van my lewe weet jy wat maakie saak wat die Here met my lewe doen nie my lewe is in die palm van sy hand en ek vertrou hom met my hele hart my hele siel my hele verstand met al my krag vertrou ek hom in elke afdeling van my lewe baie belangrik jy sien my broer en suster Liefde vir jou medemens. Dis wat die Here vir ons kom leer in Mattheus 22 vers 37 en 40. Jesus antwoord hom: "Hoër hierdie woorde: Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk maak uh, gelyk staan is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat." Jy sien my liewe broers en susters, as jy die Here jou God lief hê soos die eerste gebod, dan sal jy nie betrokke raak by sonde soos moordpleeg en verkrachting en kindersmolestering met vrymeselaars en allerlei afgodstempels betrokke raak hier. Vertooi jy, jy sal nie oorskrypel, jy sal nie erg bring want jy sal 'n eerbiedige vreesliefde en respek vir God hê. Vertooi en ongelukkig baie van ons en van ons voorgeslagte het betrokke geraak by lelike dinge wat ons ook ervaar en beleef in ons eie heilige bestaan in ons land in die die en in hierdie wêreld. En selfs teenoor jou naaste met jou laaste liefde soos jouself in hierdie twee gebooie die hele wet en profete, moenie na ander mens doen wat jy nie in jouself gedoen wil hê en hier sê die Here self in 1 Johannes 4:20 as iemand sê ek het God lief en hy haat sy broer is hy leenaar want wie sy broer wat hy kan sien nie lief het nie kan onmoelik nie vir God lief hê nie want wat hy nie kan sien nie jy sien jy moet jou vyande lief hê soos jouself seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg want wie is jou ware vyand volgens die skrifwoord van God se woord Efesiërs 6:12 jou vyand my liewe broer en sister is nie teen vlees en bloed nie maar teen elke bose mag en nie, تین لاکھ Die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit hom uit manifesteer. Vertaal jy jou vyand is in gees en nie in vlees nie. Dis hoekom Jesus jou kom leer te boon word aan sy vrugtigheid. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Dis hoe jy identifiseer of Jesus in 'n persoon is en of Satan in 'n persoon is. Baie baie belangrik. Sal Jesus nog geloof vind met sy koms? Dit is die vraag wat gevra word vandag wat die Here op my hart lê. Lukas 18:7 en 8. Sal God dan nie aan sy uitverkoring Is, wat dag en nag tot hom roep reg doenie so bid saam met my oggend en aand bid vir my bid vir die land bid vir die wêreld bid vir elke persoe wat nog nie gered is nie hier sê die Here self sal God dan nie aan sy uitverkore wat dag en nag na hom roep reg doenie sal hy hulle lank laat wag ek sê vir julle hoor nou mooi hierso hy, hy sal hulle help en gou ook maar hoor nou mooi hy. maar sal die seën van die mens by sy koms nog geloof op aarde vind Jy sê hulle praat van Jesus en glo in Jesus en ons gaan hemel toe, maar weet jy wat as jy kyk hoe hulle lewe, is dit waardeloos. Verdae die Bybel is al dood gepreek, dit is afgewater, daar's geen krag in baie mense se geloof. Hulle praat, praat, praat en hulle by, hulle praat die Bybel dood, maar daar's geen krag in hulle geloof nie. Die wonderwerke wat Jesus gedoen het op aarde. Johannes 14:12 sê die Here, ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. Dis wat die Bybel sê. En waar kry ons ons opdragte vandaan? Van die Heilige Gees af. So, weet jy wat God is die Almagtige, sy gees lewe in ons. Want God kan enige siekte, gebrek en kwaal genees. Om hier waar sê dit is sy gees wat in ons lewe, die God wat die blindes laat sien, doowers laat hoor, verlammes laat opstaan, dooie mense wakker maak. Dis God in ons wat demone uit mense uitdryf en die egte suiwer evangelie van Jesus Christus na die wêreld toe bring, na die armes toe bring hier buite. So God lewe in ons en daai krag van ons geloof moet uit ons uitmanifeesteer. Ons sien dit my liewe broer, ons sien hoe hoe God kankers genees. Ons sien die Here bo natuurlike wonderwerke hier buite doen. Ons sien hoe die Here demone uit mense uitdryf. En dit is 'n absolute eer en 'n voorreg om die Here so naby te kan dien en te gehoorsaam en om deel te maak van 'n mens se lewe. Ek wil vandag vir julle sê, luister baie mooi. God het die septer in die hand Hy het die resepter totaal in al in sy hand en daar sê hy in Hebreërs 4 vers 16 gee hy vir julle wat hy sê kom ons gaan dan met vrymoedigheid na die genade troon want dit is wat die troon is 'n genade troon. Jy sien Satan het ver baie antwoord maar hy het nie hy het nie 'n antwoord vir die genade van die Here Jesus Christus. Hy het nie antwoord daarvoor nie. Nou hier sê die Here kom ons gaan dan met vrymoedigheid na die genade troon sodat ons barmhartigheid en genade ontvang so en so op die regte tyd gered kan word. So, ons moet ons moet die Here opsoek. Dis baie baie belangrik en ek wil vandag vir jou sê, moenie te ver vooruit beplan nie. Ek weet op die oomblik lyk like dit donker en baie mense is in angs en vrees. Hulle weet nie hoe lank gaan dit vat nie as jy op die televisie kyk as daar al meer en meer mense dood en hierdie ding versprei al te vreeslik. Nou ek wil vandag vir jou sê, moenie jou lewe te ver uit vooruit beplan nie. Vat elke dag stappie vir stappie en gebruik die tyd wat jy op telefone en op nuus en op radio's deurbring, gebruik ook genoeg tyd om Bybel te lees en te bid en laat die Here ons genade onthou. Die woord sê hy is ryk aan barmhartigheid, grootte genade en niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Die woord sê ook enige sonde is vergeefbaar, behalwe ons die Heilige Gees laster. So daar is genade en ons moet bid dat wat ook al gebeur, dat die Here sal intree of dit die Here self is wat optree en of toegestaan is deur Satan om die wêreld te mensdom aan te val. Dis alles in die palm van die hand van die Here en God het nog steeds die beheer. Hy het die scepter in die hand en hy kan genees, hy kan gesond maak, hy kan verandering bring en weer vir 'n voorspoed in die land terugbring definitief. Ek wil vandag vir jou sê die woord sou ek jy sal nie net van brood lewe maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Vertal jy in vlees eet ons kos in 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 siel en gees. Hoe kry jy hoe hoe versterk jy jou siel en jou gees deur om Bybel te lees. En dis baie belangrik. Lees jou Bybel sodat die Here jou met die brood van die ewige lewe kan voed en jou versterk. Daar die Here ook gesê dat ehm um, Matteus 4:4 dat daar staan geskryf: Mens leef nie van brood nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Daar was Moses, hy was 40 dae en 40 nagte by die Here sonder om kos en water te neem. Daar was Jesus self ook wat vir 40 dae niks kos ingegaan het, het, ingekry het nie. Vertoning, dit is baie baie belangrik dat die Here versterk ons. Hy kyk na ons en hy sorg vir ons deur die krag van die heiligheid wat binne ons lewe en uh Daar sê die Here ook ons moenie bekommerd wees nie die sorge van die lewe gee die Here vir my Matteus 6 vers 31 en 34 hoor die woord van die Here vandag vir elkeen van ons wat bekommernis is oor die dag van môre julle moet julle dus nie bekommer en vra wat moet ons eet of wat moet ons drink of wat moet ons aantrek nie dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is, wat Jesus Christus nie ken nie julle hemelse Vader weet tog dat julle dit alles nodig het nee beywer julle allereer vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie hoormore bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moelikheid van sy eie. So baie broers, die Here wil vir jou sê hy's in beheer, hy sorg vir jou. Moenie te ver vooruit kyk en vooruit beplan nie. Moenie bekommerd wees oor jou besigheid, oor salarisse, oor jou werk, oor kos, oor skole, Oor enigiets verder, vertrou die Here dat hy klaar daar, hy weet hoe lyk dit vorentoe en hy sal sy kinders bewaar en beskerm, maar ek moet ook vandag vir jou sê dat terwyl jy 'n sonde lewe het blaatlant van God se genade van Jesus se kruisdood te bespotting maak moet jy nie vrae vra as dinge verkeerd in jou lewe gaan nie as jy wil die seën en vrug van God se se skepping geniet en jy wil die, <coughs> jy wil die vrede van sy koninkryk die beskerming van sy koninkryk geniet moet jy die Bybel kan gehoorsaam so en die Here moet op die troonstoel van jou hart sit so baie baie belangrik dankie vir ek wil vir Amos sê baie dankie vir die forewag om hierdie woord met almal te spreek. Ek wil net van die geleentheid gebruik maak voor ek kla maak om net dankie te sê vir elke dokter, elke spesialist, elke suster, elke personeel lid, ons weermaglede, ons polisie mense, almal wat wat deel het om te help hierdie virus tot 'n einde bring. Wat hulle eie lewens en hulle familie se lewens op die spel plaas, wil ek vandag uit my hart uit baie baie dankie sê. Baie dankie of jy in Suid-Afrika bly en of jy in die res van die wêreld bly. Ek wil uit my hart net baie baie dankie sê. Ek wil my medelee ook uitspreek aan elke geliefde, elke gesin en familie wat 'n geliefde aan die dood afgestaan het. En my innige simpatie betoon wat dit aanbetref. En nou wil ek net vandag vir julle een ding sê. Dat kom ons bid vir mekaar. Kom ons bid. Die Here het ons almal lief. Hy het nie wit broodjies nie. Elke persoon is deur God geskape. God het alles en almal geskape. Die see en alles daar in die land en alles daar op die hemel en alles daarbo. Elke mens, elke dier wat ons God geskape. Ons God het tot versatten en al sy bose koninkryk ook geskape. Of sy bose magte was hulle eie keuse om in opstand en hoogmoed teenoor God te kom en God het hulle uit die hemel uit gewerp, my liewe broers en susters. Dit is so 'n blikseinstraal op hierdie aarde neergeval en hulle is tussen ons. Jy kan hulle nie sien nie met jou gees is oorgestoe. Maar ek wil afsluit want ek wil vir julle sê my laaste boodskap wat ek van die Here af ontvang het is in 'n droom op die 26ste van die 3de 2020 wat die Here vir my die volgende boodskap vir my gegee die aand En die oggend vroegoggend, ure so half 3, het ek wakker gelê wat hierdie boodskap op my hart gelê het en ek wil dit graag ook met julle deel, met almal wat vandag na my luister. Luister mooi wat is op my hart gelê. Wees voorbereid en gehoorsaam. Moenie die virus onderskat nie. Respekteer jou regering. Moenie disrespekvol wees nie. Moet hulle nie met minagting behandel nie. Ons regering is die gesag wat bo ons geplaas is betoon eerbied vir wat hulle doen. Dit wat hulle doen, doen hulle tot voordeel van jouself, van jou huisgesin, jou familie, jou vriende en natuurlik teenoor die ander mense, die mense. Dit is nie lekker om na dooie mense in die oë te kyk nie. Dis wat Baie van ons sien hierdie dokters, hier verpleegters wat met hierdie mense werk in die hospitale. Dit is nie lekker om die dood en mense se oorraak te sien nie. Ons moet respek betoon teenoor die wat hulle lewens, wat lewens probeer red en daagliks met met die dood gekonfronteer word. En dit is wat vir die Here belang dat ons sal bid dat die dokters en die verpleegsters en almal wat hulle lewens en hulle gesinne se lewens in gevaar stel om ander mense se lewens te red, dat ons hulle in gebed sal hou, my liewe broers en susters, sal bid vir hulle en dat ons hierdie tyd sal gebruik om nader aan mekaar te kom. Ek wil vir almal baie dankie sê vir die foreg om hierdie woord met julle te kan deel. Dit is wat op my hart gelê word om te kan deel en ek wil dankie sê vir die wonderlike foreg om om altyd te kan gesels en bietjie wyse wat die Here op my hart druk met julle te kan deel. Ek wil vir almal se so ondersteuning en liefde en gebede baie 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 dankie sê. Ek wil vandag vir sê ek is lief vir elkeen van julle en ek waardeer elke oproep, elke inloop, elke ondersteuning wat ek kry. Dit is vir my Goeie dag, dit is vir my goud werd en ek wil regtig uit my hart uit vandag vir elkeen van julle sê ek is bitterlik baie baie lief vir julle en gebruik hierdie tyd om nader aan mekaar te begin lewe. Gebruik hierdie tyd om die Here op te soek. Gebruik hierdie hierdie geleentheid as jy in 'n posisie is om uit te reik vir die wat nie het nie. Maak vir jou 'n skatkis in die koninkryk van God by mekaar. Doen wat Jesus sou gedoen het en maak 'n verskil hier buite met dit wat God jou gegee het en vir almal wat vandag bietjie op die vinger getik is wat wat disrespekvol is teenoor God se Sabbatdag en wat ander mense wat vir ander mense struikelblokke wil ek vandag vir julle sê jy het elke dag van jou lewe 'n keuse en ek wil vandag vir julle sê gebruik daai keuse om 'n positiewe verskil in hierdie lewe te maak niks in hierdie wêreld is die prys werd om held toe te gaan die woord sê wat help dit jy kry die hele wêreld as wins maar jy verloor jou siel en dis wat ek vandag vir jou sê geniet die wêreld geniet die Die lekker van die lewe ook. Geniet jou gesin en jou familie, jou werk, geniet dit. Geniet jou vakansies, geniet dit wat die Here jou mee geseën het. Maar sorg dat God op die troonstoel van jou hart sit. Moet nooit vir God in die handkas bær nie. Dis hoekom hierdie wêreld lyk like soos dit lyk. Like. Dis hoekom Suid-Afrika lyk like soos dit lyk. Like. Ons mense is geestelik siek, ons land is geestelik siek. En weet julle wat? Net krag in gebed en vas kan hierdie land verander. Ons kan dit nie doen nie. Ons sê dit ons sê dit nie in ons hande nie, my liewe broers en susters. Dit is net die Here en die Here Jesus Christus alleen wat hierdie land kan verander. Ek wil vandag vir julle sê, kom ons vat hande, elke Christen, en ons bid hierdie aardbol aan die brand. Die Woord sê ook in 1 Korintiërs 1:10 dat ons eensgesind moet wees. Daar moet geen verdeeldheid tussen ons wees nie. En kom ons begin ophou luister na onsself en na ander en begin luister wat die stem van God ons leer. Laat ons kan begin hande vat dat ons as 'n een eenheid saam kan beweeg en verenig kan word dat ons dat ons witbreine so 'n man vrou kind elke persoon wat Jesus Christus as verlosser en saligmaker aanbid en dien dat ons hande kan vat op ons knie kan sak en na God se Gees, die Heilige Gees kan roep om al hierdie boosheid, hierdie slinkse bose geeslike aanvalle van Satan oor hierdie land en oor hierdie wêreld nie net teen te staan en te weerstaan, maar totaal en al met vervloekings en al tot te val te bring. Ons vertrou die Here dat die Here vir ons uitkoms sal bring in hierdie saak. In Jesus Christus se kosbare naam. Wees geseënd in die Here Jesus Christus. Lief vir julle almal. Dankie vir die voorgesang. God, kom al die lof en eer. Moeg die Here, die saad wat vandag in jou hart geplant word, mag die Here dit bewaar. Mag die Heer kunns mis en water gooi en daai land inoes As is Saterpry. Dis tyd is nou my liewe broers en susters. Dis die begin van 'n nuwe tyd waarin ons inbeweeg. Ek wil vandag vir julle sê sorg dat God op die troonstoof van jou hart sit. Soek al eers die koninkryk van God en die regsa vir jou gegee word, nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Ek is daar vir elkeen wat gebed nodig het, wat bemoediging nodig het. En dankie vir almoes se liefde en ondersteuning. Dit word opreg waardeer. Lief vir julle almal. Wees geseën in die Here Jesus Christus. Vrede word vir julle toegewens.